By 'n luukse diner kyk 'n verswakte miljoenêr hoe sy lewe stadig uitdoof na jare vasgevang in 'n rolstoel. Skielik kom 'n arm meisie nader en, met oë vol dringendheid, gee sy 'n waarskuwing wat niemand waag om te glo nie. Haar woorde ekho in sy gedagtes: moenie daardie medisyne neem nie, dan sal jy beter word. Minute later onthul 'n skokkende ontdekking dat die genesing nooit in die medisyne was nie, maar in die waarheid wat hulle vir hom probeer wegsteek het. Die goue sonstrale van Kaapstad het deur die vensters van die ruim woonstel in Adelaide-straat ingedring, maar het nie die hart van Gustaf Meyer bereik nie. Op 32-jarige ouderdom het die erfgenaam van die Meyer Sakegroep Kaapstad van bo af, uit sy dakwoonstel, dopgehou, onbeweeglik in sy nuutste model rolstoel. Sy vingers het onwillekeurig oor die armleuning van die stoel gebewe, 'n konstante herinnering aan die gevangenis wat sy liggaam die afgelope 7 jaar geword het. Meneer Gustaf, dit is tyd vir u medisyne, het Annelie Smit, sy privaat verpleegster, aangekondig terwyl sy met 'n glas water en die gewone stel pille op 'n silwer skinkbord gerangskik, nader gekom het. Gustaf het met moeite gesluk en sy keel droog gevoel. Die 2 wit pille en die blou kapsule het saam met die water afgegly. Binne minute sou sy gedagtes nog meer verdoof word, die gedagtes deur mekaar soos kaarte in 'n pak in die hande van 'n onervare speler. Dit was die prys wat hy vir die afwesigheid van pyn betaal het, volgens wat hulle hom vertel het. Meneer Rikus het gebel, het Annelie Smit voortgegaan, terwyl sy die kombers oor haar baas se inerte bene verstel het. Hy het onthou dat die familieete vanaand buite Mount Nelson is. En sig het Gustaf se lippe ontsnap. Die verpligte maandelikse etes was 'n tradisie wat Christine van Rensburg, sy stiefma, na die afsterwe van sy pa, Rudolf Meyer, 3 jaar gelede ingestel het. 'n poging om die familie bymekaar te hou, het sy gesê. 'n vorm van beheer het Gustaf in die seldsame oomblikke van geestelike helderheid vermoed. Hoe laat, het hy gevra, sy stem gesleep, die woorde moeilik in sy mond gevorm. Om 8 uur, meneer. Ek het reeds die donkerblou pak wat u van hou, uitgesoek. Annelie Smit was doeltreffend en vriendelik, 'n rariteit onder die vele versorgers wat deur sy lewe gegaan het sedert die ongeluk. Soms, in oomblikke van helderheid, het Gustaf gewonder wat sy werklik gedink het, toe sy 'n jong man dag na dag sien kwyn, ten spyte van die beste behandelings wat geld kon koop. Die ongeluk wat sy lewe verander het, het op die 1 snelweg gebeur, toe hy van 'n naweek in Hermanus teruggekeer het. 'n roekelose verbysteek, 'n vragmotor buite beheer, die geluid van verwronge metaal. Gustaf het 2 weke later in die Christiaan Barnard Hospitaal wakker geword, met dokters wat verduidelik het oor ruggraatbeserings, neurologiese skade en moontlike permanente beperkings. Destyds het hulle gepraat van intensiewe fisioterapie, van moontlikhede van gedeeltelike herstel binne 2 of 3 jaar. Maar toe het die komplikasies gekom, die intense pyn, die spierspasmas. En Marius Visagie, 'n bekende neuroloog, aanbeveel deur sy stiefma, het die saak oorgeneem met 'n nuwe diagnose, 'n ernstiger besering as wat aanvanklik geëvalueer is, 'n pessimistiese prognose, pynbeheer as absolute prioriteit. En so geleidelik het Gustaf Meyer, wat eens 'n energieke jong sakeman was wat op die punt gestaan het om die presidentskap van die ryk wat sy pa gebou het, oor te neem, 'n skaduwee geword. 'n Man vasgevang in 'n liggaam wat nie reageer het nie, met 'n gedagtes wat selde komplekse gedagtes vir meer as 'n paar minute kon formuleer. Die Meyer groep het intussen voortgegaan onder die tussentydse leiding van Rikus, sy 26-jarige halfbroer, seun van sy pa se tweede huwelik met Christine. 'n Reëling wat tydelik moes wees, maar wat na 7 jaar die voorkoms van permanensie gehad het. Dit is tyd, meneer Gustaf, het Annelie Smit se stem om teruggebring na die hede. Die drywer wag reeds. Die rit na die Mount Nelson restaurant, in die gelyknamige hotel, in die gebied van die tuine, was stil. Gustaf het die stad deur die verdonkerde vensters van die aangepaste bussie dopgehou, en het homself ontkoppel gevoel van daardie heelal van geboue, mense en ligte. Af en toe het 'n sterker bewing sy hande geskit, en hy het hulle teen sy bene gedruk, nuttelose gebaar om die onvermydelike te bedwing. Die matre van Mount Nelson het die Meyer familie en hul gewoontes reeds geken. Hy het die rolstoel na die gereserveerde tafel in 'n meer privaat area van die elegante restaurant gelei. Christine en Rikus was reeds daar, albei onberispelik geklee. Gustaf, liewe, het Christine opgestaan om haar stiefseun op die wang te soen. Haar duur parfuum het Gustaf se neusgate binnengedring en 'n vlaag van naarheid gebring wat hy probeer het om te verberg. Jy lyk bleek. Voel jy goed? Ek is goed, het hy geantwoord, die woorde gesleep.
Rikus het hom 'n blik gegee wat jammerte en ongeduld gemeng het, 'n uitdrukking wat Gustav geleer het om te identifiseer, selfs deur die sluier van verwarring wat sy gedagtes meestal ommel het. Die Meyer eiendomme se aandele het vandag 3 punte gestyg, het Rikus opgemerk terwyl hy vir homself rooiwyn ingeskink het. Ons het die vennootskap met die Chinese gesluit vir die nuwe onderneming in Century City. Gustav het geknik en probeer om belangstellend te lyk. Eendag sou dit vir hom belangrik gewees het. Nou het dit so ver soos die maan gelyk. Moenie onsensitief wees nie, Rikus, het Christine saggies gemaan. Jou broer hoef hom nou nie oor sake te bekommer nie. Hy moet op sy herstel fokus. Dieselfde frase ontelbare kere oor die jare herhaal. Intussen het Rikus meer mag gekry. Christine het beheer oor die familie se finansies behou as die eksekuteur van Rudolf se testament en Gustav het bloot bestaan, spook in 'n rolstoel. Die diner het sy voorspelbare gang gegaan. Christine het die gesprek oorheers met stories van haar filantropiese werk, Rikus het af en toe kommentaar oor sake ingewissel, en soms na jong vroue by ander tafels gekyk. Gustav het probeer fokus op die smaak van die kos, een van die min plesiertjies wat hy nog kon geniet, al was dit gedeeltelik deur die medikasie gedem. Dit was toe die kelners nagereg bedien het dat iets ongewoons gebeur het. 'n Klein opskudding by die ingang van die restaurant het die aandag van die 3 getrek. 'n Meisie van ongeveer 6 jaar oud het daarin geslaag om die elegante instelling binne te gaan en het tussen die tafels gehardloop, behendig ontwyk van die personeel wat haar probeer onderskep het. "Watter snert," het Christine gemompel terwyl sy die parels om haar nek verstel het. "Waar is die sekuriteit van hierdie plek?" Die meisie het 'n eenvoudige rok met vaal blomme gedra en verslete sandale aangehad, ongeskik vir die herfsweer van Kaapstad. Haar swart hare was in 'n slordige vlegsel vasgemaak. Maar dit was haar oë, groot, donker, intens, wat Gustav se aandag getrek het toe sy, tot almal se verbasing, direk na sy tafel gestap het. Vir 'n oomblik was almal verlam, die meisie wat stip na Gustav gekyk het, Christine en Rikus verward oor die indringing, die kelners wat gehuiwer het oor hoe om op te tree teenoor die magtige kliënte. "Gaan weg hier vandaan, meisie," was Christine die eerste om te reageer, haar toon beleefd, maar ferm. "Dit is 'n privaat instelling." Die meisie het haar heeltemal geïgnoreer. In plaas daarvan het sy nader aan Gustav gekom en, tot sy verbasing, vinnige en presiese gebare met haar hande begin maak. Gebaretaal. Sy was doofstom. "Wat doen sy?" het Rikus gevra, tussen geïntrigeerd en geïrriteerd. Christine het vir een van die kelners gewink. "Verwyder asseblief hierdie kind." Iets in die meisie se oë, 'n dringendheid, 'n pleidooi, het Gustav sy hand laat opsteek, 'n verrassend ferm gebaar vir sy gewone standaarde. "Wag," het hy gesê, sy stem duideliker as in ure. "Ek ken 'n bietjie gebaretaal." Gustav het eintlik jare gelede 'n basiese kursus geneem, toe die Meyer groep 'n insluitingsprogram in die maatskappye geïmplementeer het. Dit was verroeste kennis, maar genoeg om loswoorde op te vang. Die meisie het die gebare herhaal, hierdie keer stadiger, haar oë stip op Gustav se gerig met 'n ontstellende intensiteit. "Medisyne," het Gustav stadig vertaal, sy brein sukkel om die simbole te verbind. "Moenie neem medisyne." Rikus het 'n ongelowige lag laat hoor. "Wat?" Hierdie meisie het die restaurant binnengedring om te sê jy moenie jou medisyne neem nie. "Dit is belaglik." Die meisie het voortgegaan om te beduie, nou nog meer nadruklik. "Medisyne verkeerd," het Gustav vertaal en 'n vreemde geestelike helderheid gevoel. "Stop jy. Sal beter word." Genoeg van hierdie snert, het Christine opgestaan, haar gewoonlik kalm gesig nou met 'n ongewone verstoring. "Sekuriteit." Maar sy probeer iets belangrik sê, het Gustav geprotesteer en homself verras met die fermheid in sy stem. "Dit is net 'n gedisoriënteerde kind, waarskynlik deur iemand gestuur om geld te vra," het Rikus ongeduldig ingegryp. "Kom ons eet ete in vrede klaar." 2 sekuriteitswagte het nader gekom, maar voordat hulle haar kon bereik, het die meisie nog 'n paar vinnige gebare gemaak en direk in Gustav se oë gekyk. "Medisyne maak jou siek. Jy kan loop." Toe, met 'n verrassende behendigheid, het sy die sekuriteitswagte ontwyk en deur die gange van die restaurant geskiet en tussen die tafels en stoele verdwyn. Die voorval het 'n ongemaklike stilte aan die Meyer-tafel gelaat. Christine was die eerste om haarself te herstel en het die linne servet oor haar skoot verstel asof niks gebeur het nie. "Watter absurde situasie," het sy opgemerk terwyl sy vir die kelner gewink het om die rekening te bring.
Ek gaan met die bestuurder praat oor die sekuriteit van hierdie plek. Rikus het sy skouers opgetrek en sy aandag na sy selfoon teruggekeer. Waarskynlik een of ander dom grap. Maar Gustav kon nie die meisie se oë vergeet nie, die dringendheid, die sekerheid wat hulle oorgedra het. Iets aan daardie kind, die manier waarop sy haarself gewaag het om daardie spesifieke boodskap te lewer, het 'n gevoel gewek wat hy lankal nie ervaar het nie, nuuskierigheid. Die res van die diner het meganies verloop. Christine het gepraat oor 'n liefdadigheidsgeleentheid, Rikus het een of ander nuwe aanwinst genoem, en Gustav het sy stiefma dopgehou terwyl sy haar Italiaanse handelsmerk handsak oopmaak en die gewone silwer pillouwer uithaal. Dit is tyd vir nachtmedisyne, liewe, het sy gesê en vir hom 2 wit pille en 'n blou kapsule gegee, presies soos die wat Annelie Smit hom vroeër gegee het. U weet, u kan nie die dosis uitstel nie, anders kom die pyn terug. Gustav het die pille in Christine se uitgestrekte hand gestaar en 'n ongekende huiwering gevoel. Vir 7 jaar het daardie ritueel 3 keer per dag herhaal, sonder vrae. Nou het die woorde van die misterieuse meisie in sy gedagtes geëcho. Gustav, is jy okay, het Christine gevra, haar perfekte glimlag effens wankelend. Ja, net. 'n Bietjie hoofpyn, het hy geantwoord en outomaties die medisyne geneem. Hy het dit in sy mond gesit, maar in 'n skielike impuls het hy dit onder sy tong versteek terwyl hy voorgegee het om dit met water te sluk. Gedurende die hele pad terug na die woonstel het Gustav ongewoon stil gebly, selfs vir sy standaarde. Die beeld van die meisie wou nie uit sy kop gaan nie. Hoe het sy hom geken? Waarom sou sy haarself so waag om so 'n spesifieke boodskap te lewer? En, belangriker, kon daar enige waarheid wees in wat sy gesê het? Annelie Smit het hom ingewag toe die aangepaste bussie in die motorhuis van die luukse gebou in die tuine geparkeer het. Hoe was die diner, meneer, het sy gevra terwyl sy hom gehelp het om die stoel in die privaat huisbak in te manoeuvreer. Gustav het gehuiwer. Annelie Smit was al 2 jaar by hom. Onder al die werknemers was sy die een wat hy die meeste vertrou het. Tog was dit 'n risiko wat hy nie kon bekostig om te neem om iemand heeltemal te vertrou nie. Normaal, het hy eenvoudig geantwoord. Annelie, ek het 'n guns nodig. Die verpleegster het hom aangekyk, verras deur die ongewoon ferm toon. Natuurlik, meneer. Ek wil vanaand alleen in my kantoor wees. Sonder om gesteer te word. Maar meneer, u laaste medisyne van die nag hê. U kan dit op die bedkassie los. Ek sal dit self neem. Annelie Smit het gelyk asof sy huiwer, maar het uiteindelik met 'n knik ingestem. Soos u wil, meneer. Ek sal in die diens vertrek wees as u iets nodig het. Sodra hy in sy kantoor was, het Gustav die deur gesluit, iets wat hy nooit gedoen het nie. Hy het die pille wat onder sy tong versteek was, uitgehaal en dit onder die lig van die bedlampie ondersoek. Oënskynlik onskadelik, was dit so lank deel van sy lewe dat hy nooit hul ware noodsaaklikheid bevraagteken het nie. Met 'n bietjie moeite het hy daarin geslaag om die rolstoel na die imposante boekrak te draai wat 'n hele muur beslaan het. Tussen regsleksikons en bestuursboeke het hy sy skootrekenaar gevind, 'n voorwerp wat hy selde gebruik het sedert die geestelike verwarring konstant geword het. Hy het die rekenaar aangeskakel, verras dat hy nog die wagwoord onthou het. Sy eerste soektog was oor die medisyne wat hy geneem het. Hy het die name noukeurig in 'n notaboek neergeskryf op versoek van Marius Visagie vir noodgevalle. Die eerste navorsing oor neurofletsin het getoon dat dit 'n kragtige spierverslapper met pynstillende eienskappe was, aangedui vir akute rugmurgbeserings. Onder die gelyste neeweffekte was lomerigheid, geestelike verwarring, fisiese afhanklikheid en, by langdurige gebruik, moontlike spieratrofie. Gustav het 'n koue rilling gevoel. Die simptome wat as neeweffekte beskryf is, was presies wat hy daagliks ervaar het. Die tweede middel, Zolpram, was 'n sintetiese opioïd wat vir ernstige kroniese pyn gebruik word. Die bysluiter het uitdruklik gewaarsku, nie aanbeveel vir deurlopende gebruik vir langer as 6 maande nie. Kan fisiese en sielkundige afhanklikheid veroorsaak. Langdurige gebruik kan bestaande neurologiese toestande vererger. 6 maande. Hy het dit al 7 jaar geneem. Die derde medikasie, die blou kapsule genaamd Neurobalin, was 'n antikonvulsant wat gebruik word om spasmas by pasiënte met rugmurgbesering te voorkom. Onder die effekte kan bewing in die ledemate, kognitiewe verwarring en in seldsame gevalle hallusinasies veroorsaak. Bewing in die hande. Geestelike verwarring.
Die simptome wat hom vir soveel jare gedefinieer het, is gelys as neeweffekte van die medisyne wat hom veronderstel was om te help. 'n Groeiende woede het die gewone verwarring begin vervang. 7 jaar van sy lewe verlore in 'n medisinale nevel. Maar hy het meer inligting, meer bewyse nodig gehad voordat hy oorhaastige gevolgtrekkings gemaak het. Met hernieude vasberadenheid het Gustaf toegang tot die ou epos gekry wat hy vir maatskappysake gebruik het. Die meeste boodskappe is na sy assistent herlei sedert die ongeluk, maar hy het nog die wagwoord behou. Hy het die aanvanklike mediese verslae wat kort na die ongeluk na sy persoonlike epos gestuur is, opgespoor. Die eerste diagnose, onderteken deur die span van Dr. Alexander Visser, neurochirurg wat hom onmiddellik na die ongeluk behandel het aangedui gedeeltelike besering in die limbale streek van die regmurg, L2-L3. Prognose, gedeeltelike herstel van mobiliteit in 18-24 maande, met intensiewe fisioterapie en toepaslike rehabilitasieprogram. Gedeeltelike herstel oor 2 jaar. Nie 'n rolstoel vir altyd nie. Hy het voortgegaan om die leers te ondersoek en 'n latere verslag gevind, gedateer 3 maande na die ongeluk, toe Dr. Marius Visagie die saak oorgeneem het, aanbeveel deur Christine. Die nuwe diagnose was drasties anders, hersiening van die geval dui op meer uitgebreide skade as wat voorheen geëvalueer is. Permanente besering met totale kompromittering van die limbale streek en gedeeltelike torakale streek. Prognose, uiters beperkte mobiliteit, pynbeheer as terapeutiese prioriteit. Hoe kon 'n diagnose so radikaal verander in slegs 3 maande? Gustaf was nie 'n dokter nie, maar selfs in sy huidige toestand het die verskil te groot gelyk. Hy het sy soektog voortgesit, nou in betroubare mediese bronne, en gelees oor regmurgbesering soortgelyk aan syne. Geval na geval het aangedui dat, selfs in ernstige situasies soos syne, moderne medisyne vooruitsigte op aansienlike verbetering met die regte behandeling bied. Nêrens het hy 'n aanbeveling gevind vir die skemerkelkie medisyne wat hy daagliks vir 7 opeenvolgende jare ingeneem het nie. Die son het reeds begin opkom toe Gustaf uiteindelik van die rekenaar af wegbeweeg het, uitgeput, maar met 'n helderder gedagtes as in jare. Miskien was dit net die effek van die oorslaan van 'n dosis medisyne, maar hy het anders gevoel. Meer teenwoordig. Meer lewendig. Hy het gekyk na die pilhouer wat Annelie Smit op sy bedkassie gelaat het. Vir die eerste keer het hy daardie pille nie as redding gesien nie, maar as moontlike chemiese boeie. Twyfel het hom egter nog gekwel, wie was daardie meisie? Hoe weet sy van die medisyne geweet? Was dit toeval, of was daar iets dieper agter daardie ontmoeting? Hy het besluit dat hy eksterne hulp nodig het, iemand wat nie by sy familie of sy huidige mediese situasie betrokke was nie. Na 'n paar minute se nadenke het hy Martinus Terron onthou, sy ou kollega van die Universiteit van Kaapstad se bestuurswese fakulteit en 'n hegte vriend voor die ongeluk. Die kontak tussen hulle het geleidelik afgeneem oor die afgelope jare, deels weens Gustaf se toestand, deels omdat Christine Enriquez 'n vermoeiende besoeke ontmoedig het. Martinus het nou 'n suksesvolle sakekonsultasieonderneming bedryf en, die belangrikste, was bekend vir sy diskresie en lojaliteit. Gustaf het sy nommer in sy selfoon se adresboek gevind en, diep asem gehaal, 'n boodskap gestuur: Martinus, ek het jou hulp nodig met 'n delikate en vertroulike saak. Kan jy vandag omstreeks 15:00 na my woonstel kom? Kom alleen en moenie hierdie besoek aan iemand noem nie, veral nie aan my familie nie. Dit is 'n kwessie van lewe of dood. Gustaf. Hy het die erns doelbewus oordryf om te verseker dat sy vriend sou kom. Daarna, met die wagwoord wat hy selde gebruik het hy die interne monitoringstelsel van die woonstel gedeaktiveer, deur Christine vir sy veiligheid na die ongeluk geïnstalleer. Hy het nie geweet hoe lank dit sou neem voordat iemand sou agterkom nie, maar hy het daardie ure van privaatheid nodig gehad. Annelie Smit het om 8:00 die oggend die kamer binnegekom, verras om hom reeds wakker te vind. Goeiemôre, meneer Gustaf. Lekker geslaap. Dit is tyd vir u oggendmedisyne. Gustaf het die skinkbord met die wit pille en die blou kapsule dopgehou. Vir 'n oomblik het hy oorweeg om dit openlik te weier, maar sy nuwe helderheid het hom versigtigheid aangeraai. Hy het nog nie al die antwoorde gehad nie, en oorhaastige bewegings kon enigiemand waarsku wat agter daardie bizarre situasie gesit het. Eintlik, Annelie, voel ek vandag 'n bietjie naar. Kan u die medisyne later bring, miskien na ontbyt? Die verpleegster het gehuiwer, sigbaar ongemaklik. Dr. Marius Visagie was baie spesifiek oor die tye, meneer. Enige verandering in die roetine?
Net 3:30, Annelie, het hy aangedring en probeer om gemaklik te klink. Ek het gisteraand 'n bietjie wyn gedrink, ek voel nie goed nie. Annelie Smit het teesinnig geknik. Goed, meneer. Ek sal oor 30 minute terug wees. Sodra sy uitgegaan het, het Gustaf die laai van die bidkassie oopgemaak en 'n klein plastieksak uitgehaal wat hy gedurende die nag voorberei het. Toe Annelie Smit terugkeer, het hy die medisyne ontvang, dit in sy mond gesit en die water gedrink. Sodra sy omgedraai het om die kamer reg te maak, het hy diskreet die pille in die plastieksak gespoeg en dit weer weggesteek. Hy moes tyd wen en die voorkoms behou totdat hy heeltemal verstaan het wat gebeur het. As hy verkeerd was, sou hy net sy behandeling vir 'n paar uur uitstel. Maar as hy reg was, as daardie misterieuse meisie reg was, is 7 jaar van sy lewe gesteel deur 'n katastrofiese fout of, erger, deur iets doelbewus. Die dag het stadig verloop. Gustaf het sy gewone lusteloosheid voorgegee en stiller as normaal gebly terwyl sy gedagtes voluit gewerk het. Dit het al hoe makliker geword om helder te dink na mate die ure sonder die medikasie verbygegaan het. Om 3:00 die middag het die ontvangs die aankoms van Martinus Terron aangekondig. Annelie Smit het verras gelyk, aangesien daar geen besoek geskeduleer was nie. Hy is 'n ou vriend, het Gustaf verduidelik. Laat hom asseblief opkom. Moet ek mevrou Christine inlig? Sy hou gewoonlik daarvan om besoeke goed te keer. Dit sal nie nodig wees nie, het Gustaf geantwoord, met 'n fermheid wat die verpleegster haar wenkbroue laat lig het. Dit is net 'n vinnige besoek. U kan ons alleen in die kantoor los, Annelie. En u hoef niemand van die familie in te lig nie. Toe Martinus die woonstel binnekom, het Gustaf besef hoe lank dit werklik was. Sy vriend, voorheen 'n skraal seun met onversorgde hare, was nou 'n selfversekerde sakeman met 'n paar grys hare aan sy slape. Sy oë het egter dieselfde vriendelikheid en skerpsinnigheid as altyd getoon. Gustaf. Hoe lank? Martinus het nader gekom, aanvanklik huiwerig oor hoe om sy vriend in die rolstoel te groet, maar Gustaf het sy hand uitgesteek, wat Martinus ferm geskit het. Jou boodskap het my bekommerd gemaak. Wat gaan aan? Kom ons gaan na die kantoor, het Gustaf geantwoord terwyl hy die stoel manoeuvreer het. Ons het privaatheid nodig. Sodra hulle in die kantoor was met die deur gesluit, het Gustaf diep asem gehaal, bewus daarvan dat hy op die punt was om soos 'n paranoïese of 'n amateur samesweerder te klink. Maar hy moes sy vermoedens met iemand wat hy vertrou het, deel. Martinus, wat ek jou gaan vertel, mag dalk na waansin klink, maar ek vra jou om my tot die einde toe aan te hoor. In die volgende 30 minute het Gustaf alles vertel, die ongeluk, die teenstrydige diagnoses, die twyfelagtige medisyne, die konstante agteruitgang van sy gesondheid, die verskyning van die misterieuse meisie in die restaurant, en sy ontdekkings van die vorige aand. Ek is nou amper 24 uur sonder om die medisyne te neem, Martinus. Vir die eerste keer in 7 jaar is my kop helder. Die bewing in my hande is minder intens. Ek begin sensasies in my bene voel, dinge wat ek jare lank nie gevoel het nie. Martinus het alles in stilte aangehoor, sy gesig 'n mengsel van skok en groeiende bekommernis. Dit is baie ernstig, Gustaf. Ons praat van moontlike mediese nalatigheid op 'n katastrofiese skaal of iets erger. Ek het jou hulp nodig, het Gustaf voortgegaan, kwesbaar maar vasbeslote. Eerstens wil ek 'n tweede mediese opinie hê, iemand wat heeltemal ontkoppel is van de Marius Visagie of die sosiale kring van my familie. Tweedens moet ek uitvind wie daardie meisie is en hoe sy van die medisyne geweet het. En derdens, het hy voltooi, sy stem het fermer geword, het ek 'n plan nodig om myself van hierdie behandeling te bevry sonder om my familie te waarsku totdat ek al die antwoorde het. Want as ek reg is, Martinus, was dit nie net 'n mediese fout nie. Iemand het voordeel getrek uit my ongeskiktheid al die jare, en ek moet uitvind wie en hoekom. Martinus het ernstig geknik. Jy kan op my reken. Ek het 'n neuroloog vriend wat by die Grote Sierhospitaal werk, onlangs terug van 'n doktorsgraad in die FSA. Hy het geen verbintenisse met die tradisionele mediese kringe van Kaapstad nie. Wat die meisie betref, ek sal diskreet moet ondersoek instel. Het jy enige leidrade, iets wat sy gesê het behalwe die waarskuwing oor die medisyne? Gustaf het sy oë gesluit en probeer onthou. Sy het 'n eenvoudige rok met blomme gedra, sy het gelykarm. En haar gebare in gebaretaal was baie presies, asof sy groot geword het met die taal. Sy is doofstom.
Doofstom kind van nederige afkoms, wat jou mediese toestand ken en die moed gehad het om te Mount Nelson binne te dring om vir jou 'n boodskap te gee, het Martinus peinsend opgesom. Dit is geen toeval nie, Gustav. Daar is 'n storie agter dit en ons sal dit uitvind. Toe Martinus totsiens gesê het en beloof het om binnekort met inligting terug te keer, het Gustav iets gevoel wat hy vergeet het hoe dit was, hoop. 'n warm, vibrerende gevoel wat van die middel van sy bors na die res van sy liggaam versprei het, insluitend na die bene wat, volgens wat hulle hom vertel het, nooit weer iets sou voel nie. 3 dae het verloop sedert Martinus se besoek. 3 dae waarin Gustav voorgegee het om die medisyne te sluk terwyl hy dit in die geheim weggedoen het. 3 dae van groeiende geestelike helderheid en subtiele, dog onmiskenbare sensasies wat na sy ledemate teruggekeer het. Op die oggend van die 4de dag het Gustav wakker geword met 'n intense tinteling in sy bene. Dit was nie pyn nie, dit was lewe. Senuwees wat jare lank geslaap het stadig wakker geword. Trane het oor sy gesig gestroom terwyl hy gekonsentreer het om sy regtertoon te beweeg. 'n Byna onmerkbare beweging, maar werklik. So werklik dat hy sy lip moes byt om nie van vreugde te skree nie. Meneer Gustav. Annelie Smit het die kamer binnegekom met die gewone skinkbord. Voel u goed? Hy het vinnig sy trane afgevee. Ja, Annelie. Net. Moeilike nag? Die verpleegster het hom met dubbele aandag dopgehou terwyl hy voorgegee het om die oggendmedisyne te sluk. Gustav het besef dat hy versigtiger moes wees. Annelie Smit was te oplettend en, al het hy haar vertrou, kon hy nie die risiko loop dat sy veranderinge in sy gedrag aan Christine of Marius Visagie sou rapporteer nie. Die stiefma het gebel, het Annelie Smit ingelig terwyl sy die gordyne verstel het om meer lig in te laat. Sy het gevra om te bevestig of Sondag na haar verjaarsdagmiddagete sal gaan. Christine se verjaarsdag. Gustav het heeltemal vergeet. 'n Jaarlikse groot geleentheid by die familie se heerhuis in Durbanville met die sake en politieke elite van Kaapstad teenwoordig. Die afgelope jare het hy net 'n kort verskyning gemaak en is hy gou terug huis toe geneem om nie te veel moeg te word nie. Sê vir haar ek sal gaan, het hy geantwoord en probeer om so apaties soos gewoonlik te klink. Marius Visagie het ook gebel. Hy wil u maandelikse afspraak vir môre vervroeg. Hy het volgende week 'n konferensie en sal buite die stad wees. Hierdie nuus het hom gealarmeer. 'n Afspraak met Marius Visagie het ondersoeke, vrae, kliniese waarnemings beteken. As die dokter enige verandering in sy toestand sou agterkom voordat Gustav al die antwoorde gehad het. Sê vir hom ek voel nie goed nie. Vra om dit na die konferensie te herskeduleer. Annelie Smit het gefrons. Die dokter was nogal nadruklik, meneer. Hy het gesê dit is belangrik om die reëlmaat van die opvolg te handhaaf, veral omdat u al amper 2 maande lank geen toetse gedoen het nie. Annelie Gustav het haar direk in die oë gekyk, iets wat hy selde gedoen het, asseblief. Sê vir die dokter ek het 'n slegte griep en wil niemand aan die kieme blootstel nie. Hy verstaan. Die verpleegster het gehuiwer, duidelik ongemaklik met die situasie. Soos u wil, meneer. Maar mevrou Christine sal waarskynlik bel as sy uitvind. Ek sal my stiefma hanteer, het hy geantwoord met 'n fermheid wat beide verras het. Sodra Annelie Smit uitgegaan het, het Gustav sy selfoon geneem. Daar was 'n boodskap van Martinus. Ek het 'n afspraak met Paul Andrade vir vandag om 16:00 gereël. Hy sal na jou woonstel kom as fisioterapeut. Bring monsters van die medisyne. Soek nog na die meisie. Wees versigtig. 'n Klandestiene mediese konsultasie in sy eie woonstel. As iemand hom 'n maand gelede sou vertel dat hy hierdie situasie sou beleef, sou Gustav dit onmoontlik gevind het. Maar nou het elke uur sonder die medikasie meer helderheid, meer vasberadenheid gebring. Christine het gebel, soos Annelie Smit voorspel het, haar soetstem het haar irritasie skaars verberg. Gustav, liewe, wat is hierdie storie van die afspraak met Marius Visagie uitstel? Jy weet hoe moeilik dit is om in sy agenda in te pas. Ek het griep, Christine. Ek wil nie die spreekkamer besoedel nie. Onsin. Jy word selde siek. Boonop kan hy ook iets vir die griep voorskryf. Ek het reeds besluit, het Gustav geantwoord en probeer om nie te verdedigend te klink nie. Ek sal volgende week met hom praat. In stilte aan die ander kant van die lyn, so ongewoon dat Gustav byna die verraste uitdrukking van sy stiefma kon visualiseer. Gaan dit goed met jou, Gustav? Jy lyk anders.
Net moeg, het hy vinnig geantwoord. En met hoofpyn as gevolg van die griep. Sorg Annelie Smit goed vir jou. Dien sy die medikasie korrek toe? Ja, soos altyd. Goed. Rus dan. Maar jy sal na my verjaarsdag kom. Almal vra na jou. Ek sal daar wees, het hy beloof, gretig om die gesprek te beëindig. Om 16:00 presies het Martinus aangekom vergesel van 'n man in sy 40er jare, met grys hare en 'n atletiese bou, wat 'n tas gedra het wat werklik soos 'n fisioterapeut sin gelyk het. Gustaf, dit is Paul Andrade, het Martinus voorgestel nadat Annelie Smit hulle alleen in die hoofslaapkamer gelaat het. Dankie dat u gekom het, dokter, het Gustaf sy hand uitgesteek en opgemerk dat sy bewing sigbaar verminder was. Ek weet hierdie situasie is onorthodoks. Martinus het die algemene raamwerk verduidelik, het die dokter geantwoord, met 'n aksent wat jare se verblyf in die buiteland verraai het. Maar ek moet u volledige weergawe hoor en u ondersoek om 'n professionele opinie te vorm. Gedurende die volgende uur het Gustaf sy mediese geskiedenis in detail vertel, van die ongeluk tot die verskyning van die misterieuse meisie en sy besluit om die medisyne in die geheim te staak. Paul het aandagtig geluister, af en toe aantekeninge gemaak, sy gesig professioneel en neutraal gehou. Mag ek die medisyne sien, het hy uiteindelik gevra. Gustaf het die plastieksak oorhandig waarin hy die pille van die afgelope dae geberre het. Die dokter het elkeen noukeurig ondersoek. En het die toegang tot die onlangse ondersoeke. Resultate van uitskanderings, Maries. My ondersoeke word direk na Dramarius Visagie gestuur. Ek het nooit afskrifte ontvang nie. Paul het sy wenkbroue gelig. Dit is ongewoon. Elke pasiënt het 'n wetlike reg op afskrifte van sy eie ondersoeke. Ek kan die aanvanklike verslae kry, die van die hospitaal, net na die ongeluk. Dit sou nuttig wees. Nou, as u toelaat, wil ek graag 'n basiese fisiese ondersoek doen. Niks indringend nie, net om u huidige toestand te evalueer. Die dokter het voortgegaan met 'n reeks toetse, reflekse, sensitiwiteit, spierkrag. Toe hy by die bene kom, het Gustaf die tinteling en die effense beweging wat hy met sy toon kon doen genoem. Probeer weer nou, het Paul gevra en aandagtig waargeneem. Gustaf het intens gekonsentreer. Vir 'n oomblik het niks gebeur nie. Toe stadig het die regtertoon op en af beweeg. 'n Subtiele maar onmiskenbare beweging. Paul het 'n neutrale uitdrukking behou, maar Gustaf het 'n glinstering van verrassing in sy oë opgemerk. Wanneer was die laaste keer dat u dit kon doen? Voor die ongeluk. 7 jaar gelede. Nadat hy die ondersoek voltooi het, het Paul gaan sit, sy gesig nou ernstig. Meneer Meyer, gebaseer op wat ek tot dusver gesien het, het ek rede om te glo dat u toestand aansienlik verkeerd gediagnoseer en verkeerd bestuur is. Alhoewel hy iets soortgelyks verwag het, het die woorde Gustaf soos 'n slag getref. Die medikasie wat u my gewys het, is uiters kragtig en ongeskik vir langdurige gebruik. Neroflexin in die besonder is gekontraindikeer vir deurlopende gebruik langer as 8 weke weens die ernstige neeweffekte, wat presies die simptome insluit wat u beskryf, geestelike verwarring, bewing en progressiewe spieratrofie. So die meisie was reg, het Gustaf gemompel. Die medisyne het my siek gemaak. Nie net dit nie, het die dokter voortgegaan. Gebaseer op die reflekse en sensitiwiteit wat ek waargeneem het, lyk dit of u rugmergbesering gedeeltelik is, nie volledig soos u blykbaar vertel is nie. Die beweging van die toon is veral betekenisvol, dit dui daarop dat daar funksionele neurale paaie is. Wat beteken dit in praktiese terme, het Martinus gevra, wat tot dusver in stilte waargeneem het. Dit beteken dat met die regte behandeling, intensiewe fisioterapie, elektriese stimulasie en moontlik 'n paar baie verskillende medikasie van die huidige, meneer Meyer 'n aansienlike deel van sy mobiliteit sou kon herwin. Ek kan nie 'n volledige herstel na so lank beloof nie, maar beslis meer as 'n rolstoel vir die res van sy lewe. My God, Gustaf het gevoel hoe die lug uit sy longe ontsnap. 7 jaar verlore. Paul het vorentoe geleun, sy toon nou sagter. Meneer Meyer, as dokter is ek verplig om u in te lig dat wat u doen, om hierdie medikasie skielik te staak, gevaarlik kan wees. U liggaam het fisiese afhanklikheid van hierdie stowwe ontwikkel. Begeleide staking sou die aanbevole protokol wees. Ek kan dit nie weer neem nie, Gustaf het sy kop heftig geskud. Nie nou dat ek die waarheid weet nie. Ek verstaan. In hierdie geval moet ek u noukeurig monitor.
U sal waarskynlik onttrekkingssimptome in die volgende paar dae ervaar. Dit kan nogal onaangenaam wees. Ek sal doen wat nodig is. Die dokter het op 'n blokkie geskryf. Ek skryf 'n paar medikasie voor wat sal help om die onttrekkingssimptome te bestuur. Niks soos die voriges nie, net om die oorgang te versag. Martinus kan dit by 'n apteek ver weg hiervandaan gaan haal. Voordat hy vertrek het De Paul na Gustav gedraai, sy gesig somber. Meneer Meyer, ek moet die erns van wat ons vandag ontdek het, beklemtoon. As my vermoedens met meer gedetailleerde ondersoeke bevestig word, is dit ten minste 'n ernstige geval van mediese nalatigheid. In die ergste scenario was dit opsetlik, het Gustav voltooi, sy stem hard. Iemand het voordeel getrek uit my langdurige ongeskiktheid. Ek wil nie beskuldigings maak sonder konkrete bewyse nie, het die dokter versigtig geantwoord. Maar ek beveel sterk aan dat u 'n prokureur raadpleeg wat in mediese nalatigheid spesialiseer. En bovenal, wees uiters versigtig. As iemand werklik die bedoeling gehad het om u ongeskik te hou, sal hulle nie goed reageer op u skielike verbetering nie. Na die vertrek van die dokter en Martinus het Gustav alleen gebly en die sonsondergang deur die wye venster van sy kamer bepeins. 'n Onstuimige mengsel van emosies het hom verteer, woede, hartseer, hoop, vrees. Soos deur De Paul voorspel, het die onttrekkingssimptome die volgende oggend begin. Koue sweet, naarheid, intense spierpyn, agitasie. Gustav het sy kussing gebyt om nie te skree terwyl golwe van pyn deur sy liggaam gegaan het nie. Maar daar was iets anders aan hierdie pyn. Dit was 'n pyn van genesing, van bevryding, nie die verdoofde pyn wat hom so lank gevange gehou het nie. Annelie Smit het sy toestand die volgende oggend opgemerk toe sy hom bleek en met diep donker kringe onder sy oë gevind het. Meneer Gustav, u lyk verskriklik. Ek gaan Marius Visagie dadelik bel. Nee, die heftigheid in sy stem het haar laat terugdeins. Dit is net die griep. Ek neem die medisyne daarvoor. Dit sal verbygaan. Maar meneer, asseblief, Annelie, vertrou my. Moenie enigiemand bel nie. Ek moet net rus. Die verpleegster het hom lank aangekyk, die bekommernis duidelik op haar gesig. Vir 'n oomblik het Gustav gevrees dat sy versoek sou ignoreer. Maar toe gebeur iets onverwags. Meneer Gustav, het sy saggies gesê, terwyl sy die kamerdeur toemaak om privaatheid te verseker, dit is 3 dae dat u nie regtig die medisyne neem nie, is dit nie? Die hart van Gustav het gejaag. Waarvan praat jy? Ek het die pille versteek gevind toe ek gister u beddegoed verander het. En ek het die veranderinge opgemerk. U is meer wakker, praat duideliker. Selfs u bewing het afgeneem. Gustav, verras, het oorweeg om dit te ontken, maar iets in Annelie Smit se blik het hom laat huiwer. En wat dink jy hiervan, Annelie? Sy het op die rand van die bed gesit, iets wat sy nog nooit van tevore gedoen het nie, en die professionele grens wat sy altyd gehandhaaf het, verbreek. Ek werk al 2 jaar met u gedurende al daardie tyd, het ek u net sien versleg, nooit verbeter nie, ten spyte van al die behandelings. En ek het altyd gedink dit is vreemd die hoeveelheid kalmeermiddels in die medikasie. Sy het diep asemhaal, asof sy moet insamel. My broer het 'n regmergbesering gehad soortgelyk aan u sin. Sy behandeling was heeltemal anders. Vandag loop hy met 'n kierie. 'n Rilling het langs Gustav se ruggraat afgegaan. Waarom het jy nooit iets gesê nie? Ek het probeer in die begin. Ek het vra aan Marius Visagie gevra, het 'n paar alternatiewe behandelings voorgestel wat my broer gehelp het. Hy het vir my gesê u geval was heeltemal anders en dat ek my moes beperk tot die toediening van die medisyne soos voorgeskryf, of ek sou vervang word. Haar oor het Gustav se ontmoet. Ek het hierdie werk nodig, meneer. Ek onderhou my siek ma en betaal vir my suster se universiteit. Ek verstaan, Annelie. Ek blameer jou nie. Wat gaan aan, meneer Gustav? U kan my vertrou. Op daardie oomblik het Gustav 'n besluit geneem. Hy sou bondgenote binne die huis nodig hê as hy sy ondersoek en herstel wou voortsit sonder om agterdog te wek. Annelie Smit kon waardevol wees. Sy het toegang tot inligting en kon hom help om die voorkoms te handhaaf. Annelie, wat ek jou gaan vertel, moet tussen ons bly. Dit gaan oor 'n misterieuse meisie, moontlik gemanipuleerde mediese diagnose en 7 jaar van my lewe wat dalk gesteel is deur diegene wat vir my moes sorg.
Na mate hy die onlangse gebeure en sy ontdekkings vertel het, het hy Annelie Smit se gesig van verrassing na skok en uiteindelik na verontwaardiging sien verander. Dit is monsteragtig, het sy gefluister toe hy klaar was. Wie sou so iets doen? En hoekom? Dit is wat ek van plan is om uit te vind. Die vraag is, kan ek op jou diskresie en hulp reken? Annelie Smit het haar skouers reguit gemaak, nuwe vasberadenheid in haar gelaat. Ek kan, meneer. Ek sal doen wat nodig is. As iemand vra, sal ek sê u neem die medisyne normaal weg. Ek kan help met basiese oefeninge vir u bene, sonder dat iemand weet. Ek het ervaring as gevolg van my broer. Dankie, Annelie. Daar is nog een ding wat ek moet sê. Sy het gehuiwer. Die meisie wat u beskryf het, doofstom, met 'n blomrok, ek het so 'n kind in die park hier naby gesien, 'n paar weke gelede. Sy het die duwe alleen gevoer. Ek het dit vreemd gevind, so 'n klein kind sonder toesig. Gustav se hart het versnel. Is jy seker? Redelik seker. Wat my aandag getrek het, was dat sy gelyk het om die gebou dop te hou. Asof sy iets bewaak het. Destyds het ek dit nie belangrik geag nie, maar nou. 'n Leidraad. 'n Konkrete leidraad oor die misterieuse meisie wat al daardie openbaring ontketen het. Annelie, ek moet hierdie kind vind. Sy is die sleutel om alles te verstaan. Kan jy help om haar te soek? Ek sal doen wat ek kan, meneer. Die park is groot, maar as sy gereeld die plek besoek. 'n Golf van pyn het deur Gustav se liggaam gegaan en hom laat kronkel. Die onttrekkingssimptome het vererger, presies soos Paul voorspel het. Eers kom ons sorg vir u, meneer, het Annelie Smit professioneel gesê. Hierdie simptome sal erger word voordat dit beter word. Ek kan help om dit te verlig sonder om na die ou medisyne terug te keer. Vertrou my. Terwyl Annelie Smit uitgegaan het om koue kompresse en die palliatiewe medisyne wat Martinus gebring het, te gaan haal, het Gustav na sy bene onder die kombers gekyk. Hy het weer gekonsentreer en hierdie keer was dit nie net die toe nie, die hele regtervoet het effens beweeg. 7 jaar. 7 jaar gevange in 'n toestand wat aansienlik verbeter kon gewees het. 7 jaar van sy lewe, sy vermoëns, sy onafhanklikheid gesteel. Die vraag wat in sy gedagtes geëcho het, pulserend saam met die fisiese pyn wat hom getref het, was eenvoudig, hoekom? Die antwoord, het hy vermoed, was by 'n klein doofstom meisie wat alles gewaag het om 'n boodskap aan 'n vreemdeling in 'n rolstoel te lewer. En nou, meer as ooit, was hy vasbeslote om haar te vind. Die Kirstenbosch Botaniese Tuin het die tipiese lewe van 'n Saterdagoggend in Kaapstad geadem. Families het oor die grasperke versprei, hardlopers het om die dam gehardloop, amateurmusikante het hul talente onder die bome getoets. Annelie Smit het Gustav se rolstoel langs die geplaveide paadjies gestoot, albei het normaal voorgekom terwyl hul oë aandagtig elke hoek dopgehou het. Dit was die 3de park wat hulle daardie week besoek het. Die onttrekkingssimptome het genoeg afgeneem sodat Gustav kon uitgaan en elke minuut weg van die woonstel, weg van die waaksame oë van Christine Enriquez, was 'n verligting. Vir die buitewêreld was hulle net 'n pasiënt en sy versorger wat die son geniet het. In werklikheid was hulle ondersoekers op 'n deurslaggewende sending. Onthou jy presies waar jy haar gesien het, het Gustav gevra en sy stem laag gehou. Naby die dam, in daardie sektor met houtbanke, het Annelie Smit diskreet geantwoord. Sy het krummels vir die eende gegooi. 'n Week het verloop sedert die konsultasie met Paul Andrade. 'n Week van stadige maar konstante vordering. Gustav se handbewing het aansienlik afgeneem. Sy gedagtes het helder gebly ten spyte van die ongemak van onttrekking. En die mees indrukwekkende, hy kon nou nie net sy tone beweeg nie, maar ook klein rotasies met sy enkels doen. Paul, wat hom in die geheim elke 2 dae besoek het, vermom as 'n fisioterapeut, was optimisties maar versigtig. Die regmerg het nie 'n volledige sny ondergaan soos hulle blykbaar gediagnoseer het nie, het hy verduidelik. Daar is neurale kommunikasie. Met intensiewe terapie is daar 'n werklike moontlikheid om ten minste 'n deel van die mobiliteit te herwin. Maar ons moet geduldig wees, u liggaam is ernstig aangetast deur 7 jaar van onvoldoende medikasie. Intussen het Martinus aan ander fronte gewerk. Hy het diskrete privaat speurder aangestel om inligting in te samel oor Marius Visagie en sy verhouding met die Meyer-familie. Hy het Gustav ook gehelp om al sy mediese dokumentasie te versamel, 'n verrassend moeilike taak, aangesien baie rekords uit hospitaliers verdwyn het.
Kyk daar, het Annelie Smit sy gedagtes onderbreek en subtiel na area naby die dam gewys. Alleen op 'n bank het 'n klein figuur die eende dopgehou. Selfs op 'n afstand het Gustaf die blomrok en die gevlegte swart hare herken. Sy hart het gejaag. Dit is sy, het hy gefluister. Maak seker niemand het ons gevolg nie en nader haar natuurlik. Annelie Smit het die stoel stadig langs die parkpaadjies gestoot en 'n indirekte roete geneem om die kind nie te alarm nie. Toe hulle uiteindelik naby die bank kom, het die meisie haar oë opgeslaan. Vir 'n oomblik het haar blik Gustaf se ontmoet en 'n flits van herkenning het oor haar gelaat geflits. Maar in plaas van om te vlug, soos Gustaf gevrees het, het sy bloot bly sit, asof sy lankal vir hom gewag het. "Hallo," het Gustaf gesê met die rudimentêre gebaretaal wat hy die afgelope dae kon hersien. "Onthou jy my?" Die meisie het geknik, haar donker oë het hom intens bestudeer. Toe het haar klein handjies vinnige en presiese gebare begin maak. Gustaf het sy kop geskud. "Stadig asseblief. Ek verstaan nie alles nie." Die meisie het die gebare stadiger herhaal. Selfs toe het Gustaf net fragmente opgevang, medisyne gestop beter. "Ja," het hy geantwoord, beide mondelings en met basiese gebare. "Ek het gestop. Ek word beter. Danksy jou." 'n Skaam glimlag het die kleintjie se gesig verlig en 'n kinderlike skoonheid onthul wat die erns van haar doel in die restaurant gemasker het. "Hoe is jou naam?" het Gustaf gevra. "Sofia," het sy beduie en elke letter gespel. "Sophia." Gustaf het geglimlag. "Aangenaam om jou amptelik te ontmoet. Ek is Gustaf." Die meisie het geknik en beduie dat sy reeds sy naam geken het. "Sophia," het hy voortgegaan en die woorde versigtig gekies, "ek moet weet. Hoe het jy van die medisyne geweet? Wie het jou gestuur om my te waarsku?" Haar oë het met trane gevul. Haar hande het 'n enkele gebaar gevorm wat Gustaf, selfs met sy beperkte kennis, onmiddellik verstaan het, "Maai. Het jou ma jou gevra om my te waarsku?" Sophia het geknik en 'n traan met die verslete mou van haar rok afgevee. Haar klein vingers het meer gebare begin vorm, maar die kompleksiteit van die kommunikasie het haar duidelik gefrustreer. Annelie, Gustaf het na die verpleegster gedraai. "Het jy papier en 'n potlood?" Annelie Smit het 'n klein noteboekie en 'n potlood uit die handsak wat sy gedra het, gehaal. Gustaf het dit vir die meisie aangebied. "Kan jy skryf, Sophia?" Die kind het geknik en die potlood met selfvertroue geneem. In 'n kinderlike, maar leesbare handskrif het sy geskryf, "Mamma was 'n verpleegster. Sy het vir meneer gesorg. Sy het geweet die medisyne was verkeerd. Het probeer waarsku." Gustaf het 'n koue rilling langs sy ruggraat gevoel. "Wat was jou ma se naam, Sophia?" "Lara," het die meisie geskryf. "Lara Chutsie." Die naam het geen onmiddellike herinnering gewek nie. Maar die eerste maande na die ongeluk was 'n nevel in sy geheue, deels weens die erns van sy beserings, deels weens die swaar sedasie. "Waar is jou ma nou, Sophia?" het Annelie Smit saggies gevra. Die meisie het haar kop laat sak. Haar klein skouers het begin bewe met stil snikke. In plaas van om te skryf, het sy 'n eenvoudige gebaar gemaak wat enige taalversperring oortref het. Sy het na die hemel gewys. Gustaf het 'n knop in sy keel gevoel. "Ek is jammer, Sophia." Die meisie het haar trane afgevee en weer begin skryf. Haar vingers het die potlood hard vasgedruk. "Voordat sy hemel toe is, het mamma my laat beloof. Sy het gesê, wanneer jy groter is, vind die man in die stoel en sê vir hom om op te hou met die medisyne. En dit is wat jy gedoen het." Gustaf het die meisie se skouers saggies aangeraak. "Jy was baie dapper. Jou ma sou trots wees." Sophia het geknik, 'n klein glimlag tussen die trane. "Sophia, by wie woon jy nou?" het Annelie Smit gevra. "Tannie Karen," het die meisie geskryf. "Maar sy word siek. Soms word sy daar lank nie wakker nie." Gustaf en Annelie Smit het bekommerde blikke uitgeruil. Die implikasie was duidelik, die kind was in praktyk op haar eie. Wat haar teenwoordigheid alleen in die park en haar vermoë om die restaurant sonder volwasse toesig binne te dring, verklaar het. "Waar woon jy, Sophia?" het Gustaf gevra en probeer om sy stem gemaklik te hou om die meisie nie te skrik nie. Sophia het gehuiwer, duidelik onwillig om hierdie inligting te deel. "Dit is oukei," het Annelie Smit verseker. "Ons wil net help." Na 'n oomblik van oorweging het die meisie 'n adres in Khayelitsha geskryf, 'n perifere en verarmde gebied in die suide van Kaapstad.
'n wêreld heeltemal anders as Gustav se luukse woonstel in die weste van die stad. Sophia, het jou ma iets oor my gelos? Enige dokument, brief, enigiets wat verduidelik hoe sy van die medisyne geweet het. Die meisie het kragtig geknik en geskryf, blou boks. Mamma het gesê dit was bewys. Het dit baie goed weggesteek. Kan jy vir my daardie boks wys? Sophia het senuweeagtig rondgekyk en toegeskryf, Tannie Karen hou nie van besoeke nie. Word kwaad. Ek verstaan, het Gustav geantwoord en vinnig gedink. Wat as ons op 'n ander plek ontmoet? Kan jy die boks bring? Die meisie het haar lip gebyt, pynsend, en toegeskryf, boks swaar. Het baie papiere. Gustav het Annelies Smit met sy blik geraadpleeg. Die verpleegster het subtiel geknik. Sophia, het hy saggies gesê, sal dit moontlik wees om jou huis te besoek wanneer jou tannie nie daar is nie. Ek beloof ons sal vinnig en diskreet wees. Die voorstel was eties twyfelagtig, maar die omstandighede was uitsonderlik. 'n Kind wat feitelik verlaat is, lewensbelangrike inligting weggesteek, mediese sameswering, die konvensionele reëls het onvanpas gelyk in die lig van die situasie. Sophia het die voorstel vir 'n paar sekondes oorweeg, toegeskryf, môre. Tannie gaan hospitaal toe. Ek is die hele dag alleen. Ons sal daar wees, het Gustav beloof. Hoe laat? Na middagete. 3 uur. Gustav het sy selfoon aangebied. Kan jy jou huisnommer neerskryf? Om te bevestig voordat ons gaan. Sophia het 'n nommer geskryf en toe bygevoeg, werk net soms. As daar ligtyd is. Voordat hulle die gesprek kon voortsit, het Sophia skielik regop gesit, haar oë gealarmeerd op 'n punt agter hulle. Gustav het haar blik gevolg en 'n swart motor gesien wat in die aangrensende straat na die park geparkeer was. Selfs op 'n afstand het hy Rieke se Audi herken. Dit is my broer, het hy vir Annelies Smit gemompel. Hoe weet hy ons gevind? Ek dink ons drywer moes hom ingelig het Annelies Smit saggies geantwoord. Hy is al jare lank lojaal aan die familie. Sophia was reeds op haar voete, duidelik bang. Dit is oukei, het Gustav haar verseker. Jy het niks verkeerd gedoen nie. Maar dit is beter om nou te gaan. Ons ontmoet môre, soos ooreengekom. Die meisie het geknik, die potlood in die verslete sak van haar rok geberre en die notaboekie aan Annelies Smit teruggegee. Voordat sy vertrek het sy gebuk en Gustav verras met 'n vinnige, stywe drukkie. Toe vinnig soos 'n voeltjie, het sy tussen die bome van die park verdwyn. Daar was geen manier om die konfrontasie met Rikus te vermy nie. Sekondes nadat Sophia verdwyn het hy reeds na hulle gestap, sy onberispelike pak het gekontrasteer met die ontspanne atmosfeer van die park. Gustav, wat 'n verrassing om jou hier te kry, het Rikus gesê, sy toon vals joviaal. Annelies Smit het geen parkuitstappie genoem toe ek vanoggend met haar gepraat het nie. Dit was 'n laaste minuut besluit, het Gustav geantwoord en sy stem neutraal gehou. Die dag is te mooi om in die woonstel toegesluit te bly. Rikus het sy broer vir 'n oomblik te lank bestudeer om toevallig te wees. Jy lyk anders. Anders hoe? Ek weet nie. Meer teenwoordig. Rikus het 'n indringende blik na Annelies Smit gerig. Word die medikasie korrek toegedien? Christine het genoem dat jy die afspraak met Demarius Visagie uitgestel het. Alles volgens voorskrif, het Annelies Smit professioneel ingegryp. Meneer Gustav het 'n ligte griep, soos ek mevrou Christine ingelig het. Ek het gedink vars lig sou goed doen. Rikus het nie oortuig gelyk nie. Wie was daardie kind met wie jy gepraat het? Watter kind? Gustav het sy uitdrukking neutraal gehou en homself intern bedank vir die jare van saakonderhandelinge wat hom geleer het om emosies te masker. Die klein meisie in die blomrok. Ek het julle met haar sien praat voordat ek uit die motor geklim het. Ag, sy het net kom muntstukke vra vir die eende, het Annelies Smit natuurlik verduidelik. Meneer Gustav het vir haar 'n paar gegee. Rikus het van die een na die ander gekyk, sy skerp oë het na enige teken van leuns gesoek. Wel, aangesien ek hier is, sal ek julle terug vergesel. Christine is bekommerd oor jou, Gustav. Dit is nie tipies van jou om so uit te gaan, sonder om die familie in te lig nie. Ek het nie geweet ek het toestemming nodig om in die son te sit nie, het Gustav geantwoord en homself 'n effense toon van irritasie toegelaat. Rikus het sy wenkbroue gelig, duidelik verras deur die repliek. Vir 'n oomblik het 'n gespanne stilte tussen die broers gehang. Natuurlik nie, het Rikus uiteindelik gesê en 'n glimlag geforseer.
Maar jy weet hoe oorbeskermend Christine is, veral sedert pa weg is. Laat ons net die volgende keer weet, sodat ons nie hoef te bekommer nie. Die pad terug na die woonstel was ongemaklik. Rikus het daarop aangedring om die bussie met sy eie motor te volg, en Gustav kon sy broer se oë deur die trispieël voel, hoe hy hulle die hele pad dophou. Hy vermoed iets, het Annelie Smit gefluister toe hulle veilig in die huisbak was. Ek het hom nog nooit so onverwags sien opdaag nie. Iemand moes veranderinge in my gedrag opgemerk het Gustav saamgestem. Ons moet nog versigtiger wees. In die woonstel het Rikus daarop aangedring om in te gaan en het met ongewone belangstelling in die besonderhede deur die kamers beweeg. Enige probleem, Rikus, het Gustav gevra toe sy broer die medisynetafel aandagtig ondersoek het. Nee, net om seker te maak alles is in orde. Hy het hom na Annelie Smit gedraai. Christine het gevra oor die medisyne voorraad. Is daar nog genoeg tot die volgende afspraak met Marius Visagie? Heeltemal voldoende, meneer, het Annelie Smit professioneel geantwoord. Goed. Rikus het sy ontwerpershorlosie nagegaan. Ek moet nou gaan. Ek het net kom seker maak alles is in orde. Ag, en Gustav, moenie môre Christine se verjaarsdag vergeet nie. Sy beplan iets spesiaals. Toe die deur uiteindelik agter Rikus toegaan, het Gustav en Annelie Smit gespanne blikke uitgeruil. Christine se verjaarsdag is môre, het Gustav gemompel. Op dieselfde tyd wat ons ooreengekom het om Sophia te ontmoet. Ek kan alleen gaan, het Annelie Smit aangebied. Nee. Ons het daardie bewyse nodig, en ek moet Lara Coetzee se volledige verhaal hoor. Dit is my lewe, my gesondheid wat vir 7 jaar gekompromiteer is. Hy het diep asem gehaal, pynsend. Ek sal 'n kort verskyning op die partytjie maak, soos altyd. Niemand verwag dat ek lank sal bly nie. Hulle het altyd my brose toestand as verskoning gebruik om my vroeg huis toe te stuur. Hierdie keer sal ons dit in ons guns gebruik. Die volgende oggend het Paul Andrade nog 'n fisioterapeutiese besoek afgelê. Nadat hy Gustav ondersoek het, was sy optimisme versigtig, maar werklik. Die sensitiwiteit keer konsekwent terug na die ledemate en die vrywillige bewegings neem toe, het hy opgemerk. Dit bevestig my aanvanklike vermoede, die besering was gedeeltelik, nie volledig soos deur Marius Visagie gediagnoseer nie. Hoe lank voordat ek kan probeer opstaan, het Gustav gevra, huiwerig om die hoop wat in hom gegroei het, te verbaliseer. Met die huidige vorderingstempo en 'n intensiewe regime van werklike fisioterapie, 'n paar weke, miskien. Maar ek wil nie onrealistiese verwagtinge skep nie. 7 jaar van spieratrofie en onderdrukte neurale beheer word nie oornag omgekeer nie. Voordat hy vertrek het die dokter vir Gustav 'n klein digitale opnemer gegee. Vir u besoek vandag aan die meisie se huis. As u relevante dokumente vind, fotografeer dit met u selfoon. En neem enige gesprek op. Dit kan deurslaggewend wees as u besluit om met regstappe voort te gaan. Toe Paul vertrek het Martinus aangekom met nuus van sy ondersoek. Ek het 'n paar interessante dinge oor Marius Visagie ontdek, het hy berig, sy stem laag, sittende op die woonstel se balkon, waar dit minder waarskynlik was dat hulle gemonitor sou word. Hy en Christine het dieselfde universiteit bygewoon. Nie op dieselfde tyd nie, sy is 'n paar jaar ouer, maar albei het aan die Universiteit van Kaapstad se mediese fakulteit gegradueer. Het hulle mekaar voor my ongeluk geken, het Gustav verras gevra. Blykbaar wel. Ek het ou foto's van sosiale geleenthede gevind waar albei verskyn, ongeveer 2 jaar voor u ongeluk. En meer, Marius Visagie het ernstige professionele probleme ondervind net voordat hy die saak oorgeneem het. Hy is deur die streeks mediese raad ondersoek vir 'n verkeerde diagnose in 'n vorige geval. En toe, skielik, word hy die privaat dokter van die erfgenaam van een van die grootste sakegroepe in Suid-Afrika. Presies. 'n Gerieflike wending vir sy loopbaan. My ondersoeker probeer uitvind of die saak teen hom misterieus gesluit is nadat hy die behandeling oorgeneem het. Gustav het die inligting verwerk en gevoel hoe stukke van die legkaart stadig in mekaar val. Christine en Marius. Sameswering om my ongeskik te hou. Maar hoekom? Watter motief sou Christine hê? Miskien dieselfde rede as Rikus, beheer oor die maatskappye, het Martinus voorgestel. Met jou ongeskik het Rikus die tussentydse presidentskap van die groep oorgeneem. En Christine, as jou wettige voog sedert jou pa se dood, het toegang tot al jou persoonlike fortuin. Die werklikheid van die situasie het Gustav met volle krag getref.
Dit was nie net mediese nalatigheid nie, dit was 'n uitgebreide sameswering om hom ongeskik te hou, georkestreer deur sy eie familie. Ons het die bewyse in Sophia se huis nodig, het hy gemompel. As Lara Coetzee haar vermoedens gedokumenteer het. Ja, maar wees uiters versigtig, het Martinus gewaarsku. As Christine en Rikus vermoed dat jy ondersoek instel, kan hulle drastiese maatreëls tref. Terwyl Martinus vertrek het, het Gustav 'n vasberadenheid in hom voel groei. Oor 'n paar uur sou hy sy stiefma se verjaarsdag besoek, beleefd glimlag vir dieselfde persoon wat hom moontlik op die diepste denkbare manier verraai het. Maar vir die eerste keer in 7 jaar het hy iets gehad wat Christine en Rikus nie kon antisipeer nie, 'n helder gedagtes en 'n plan. Die Meyer-familie se huis in Durbanville het geskitter onder die middagson. Luukse motors het in die sirkelvormige ingang gestaan en elegant geklede gaste afgelaai. Uniformde personeel het met champagnebakies rondbeweeg, terwyl 'n strykwartet omringende musiek in die ruimtuin gespeel het. Gustav het alles met hernieude oë dopgehou. Jare lank was gebeure soos hierdie net vaagheid in sy verdoofde bewussyn. Nou het elke detail met ongemaklike helderheid uitgestaan, die geforseerde glimlagte, die oppervlakkige gesprekke, die skaamtelose vertoon van rykdom wat hom altyd gepla het, selfs voor die ongeluk. Gustav, liewe. Christine het nader gekom, skitterend in 'n rooi ontwerpersrok, juwele wat om haar nek en polse glinster. Sy het gebuk om haar stiefseun op die wang te soen. Wat goed dat jy gekom het. Voel jy beter van die griep? Baie beter, het hy geantwoord en 'n glimlag geforseer. Ek sou nie jou verjaarsdag mis nie. Christine se oë het hom aandagtig bestudeer. Jy lyk anders vandag. Meer wakker. Dit is die nuwe aanpassing aan die medikasie wat Marius Visagie telefonies voorgeskryf het Annelie Smit gelieg, agter die rolstoel geposisioneer. Om te help met die griepsimptome sonder om die hoofbehandeling te beïnvloed. Christine het geknik, nie heeltemal oortuig nie. Wel, moenie jouself te veel uitput nie. Jy weet hoe jy na sulke sosiale geleenthede raak. Natuurlik, het Gustav gewillig saamgestem. Ek sal net 'n uur bly. Perfek. Rikus ontvang 'n paar belangrike Chinese beleggers. Ek is seker hulle sal verheug wees om die wettige erfgenaam van die Meyer groep te sien, al is dit net kortliks. Die opmerking het 'n ironie bevat wat Gustav voorheen sou ontgaan het. Wettige erfgenaam in leetitel wanneer jy gedrogeer en ongeskik gehou word. Die volgende uur het verloop soos 'n goed geoefende toneelstuk. Gustav is strategies in die tuin geplaas, waar gaste hom met bestudeerde simpatie kon groet. Hoe sterk is jy, Gustav, wat goed om jou uit die huis te sien, Christine is so toegewyd aan jou versorging. Frases wat herhaal is deur mense wat skaars hul ongemak verberg het om met iemand te praat wat hulle as geestelik gestremd beskou het. Rikus het met die selfvertroue van 'n ware maatskappy-president by die geleentheid rondbeweeg en af en toe waaksame blikke in die rigting van sy broer gewerp. Een keer het hy met die Chinese beleggers nader gekom en Gustav voorgestel as ons inspirerende eredirekteur, 'n titel wat Gustav nooit geweet het hy besit nie. Om 4:30, presies soos beplan, het Annelie Smit diskreet nader gekom. Meneer Gustav, dit is tyd vir die medikasie. Ons moet na die woonstel terugkeer. Christine, wat met 'n groep naby gepraat het onmiddellik omgedraai. Alreeds. Ons het nog nie eens die koek bedien nie. Doktersbevele, mevrou, het Annelie Smit professioneel geantwoord. Die medikasietyd kan nie verander word nie, veral met meneer Gustav se onlangse toestand. Ek verstaan. Christine het nader gekom vir nog 'n soen op haar stiefseun se wang. Rus, liewe. Rikus sal later kom kyk hoe dit met jou gaan. Die onwillekeurige waarskuwing het in Gustav se gedagtes geklink. Dit sal nie nodig wees nie. Ek sal waarskynlik vroeg slaap vandag. Tog het Christine aangedring met 'n glimlag wat nie haar oë bereik het nie. Familie is familie. Ons is bekommerd oor jou. Op pad terug het Gustav en Annelie Smit stil gebly totdat hulle veilig in die gebou se huisbak was. Rikus gaan vanaand by die woonstel opdaag, het Gustav gemompel. Ons moet vinnig wees by Sophia se huis en terug wees voordat hy aankom. Die drywer is reeds ingelig, het Annelie Smit geantwoord. Hy dink ons gaan na 'n noodmediese konsultasie. Hy sal 'n paar blokke van die werklike adres parkeer. Een keer in die woonstel het hulle vinnig klere geruil, eenvoudige klere wat nie aandag sou trek in die perifere buurt nie. Annelie Smit het 'n basiese rolstoel gebring, sonder die gesofistikeerde toerusting van die gewone.
Ons moet so diskreet as moontlik lyk, het sy verduidelik. Gemotoriseerde rolstoele van die nuutste generasie trek aandag oral, maar veral in die periferie. Die rit na Khayelitsha het byna 'n uur geneem in die verstopte verkeer van Kaapstad. Gustaf het die stad dopgehou hoe dit geleidelik verander, die luukse geboue het plek gemaak vir eenvoudiger konstruksies, toe vir behuisingskomplekse en uiteindelik vir die geïmproviseerde wonings van die periferie. In Suid-Afrika wat hy selde gesien het, beskerm in sy bordel van voorreg. Die adres wat Sophia gegee het, was in 'n smal, gedeeltelik geplaveide straat. Eenvoudige huise het langs mekaar gestaan, baie met onvoltooide fasades en geïmproviseerde heininge. Kinders het in die straat gespeel en met nuuskierigheid gekyk na die motor wat duidelik nie aan daardie omgewing behoort het nie. Nommer 237 het Annelie Smit aangedui toe die drywer 'n paar huise verder gestop het. Daar. Dit was 'n 2-verdieping gebou, smal, met blootgestelde bakstene en 'n buitebetontrap. 'n Wasgoedlyn met beskeie klere het op die balkon van die 2de verdieping gestrek. Espere Akai het Gustaf die drywer opdrag gegee. "Jy al hier probleme, liggary." Annelie Smit het hom gehelp om uit die motor te klim en die rolstoel na die ingang van die huis gestoot. Die dun metaaldeur was half oop en Sophia het vir hulle gewag, haar groot oë het van angs geskitter. Sy het vinnige gebare van welkom gemaak en hulle binne gelei. Die binnekant was eenvoudig maar skoon, 'n verslete bank, 'n klein televisie, afskilferende mure, maar versier met 'n paar familiefoto's. Op een daarvan het Gustaf 'n jong vrou met donker hare gesien wat 'n nog kleiner Sophia omhels, albei het na die kamera geglimlag. "Jou ma," het hy gevra en na die foto gewys. Sophia het geknik, haar oë het versag. Toe het sy beduie dat hulle haar na 'n klein kamertjie agter in die huis moes volg. Die ruimte was klein, net 'n enkel bed, 'n laaikas en 'n venster wat uitgekyk het op 'n sementpatio. Sophia het gekniel, 'n los stuk van die plint verwyder en 'n blou metaalboks van die soort wat vir belangrike dokumente gebruik word, uit die wegkruipplek gehaal. Die meisie het die boks met 'n byna plegtige eerbied aan Gustaf oorhandig. Hy het die gewig gevoel, dit was inderdaad vol papiere. Die deksel het 'n klein hangslot gehad, maar die sleutel was met kleefband aan die onderkant van die boks vasgemaak. "Jou ma het dit baie goed weggesteek," het Annelie Smit opgemerk terwyl Gustaf die hangslot oopgesluit het. Sophia het bevestigend gebaar en op die klein blokkie wat Gustaf gebring het, geskryf, "Mamma het gesê slegte mense kon soek." Die binnekant van die boks het 'n noukeurig georganiseerde versameling dokumente onthul. Bo-op was 'n koevert met die inskripsie vir Gustaf Meyer, wanneer gevind. Met beweerige vingers het hy dit oopgemaak en verskeie bladsye van 'n handgeskrewe dagboek uitgehaal. "My naam is Lara Coetzee," het die teks begin. "Ek was 'n verpleegster gespesialiseerd in neurologiese rehabilitasie by die Christiaan Barnard Hospitaal. In Maart 2018 is ek toegewys aan die herstelspan van pasiënt Gustaf Meyer, slagoffer van 'n motorongeluk met regmergtrauma. Hierdie dokument is my getuienis oor wat ek gesien het, 'n groteske skending van mediese etiek en 'n misdaad teen 'n kwesbare mens. As u dit lees, beteken dit dat my dogter Sophia daarin geslaag het om die sending wat ek haar gegee het, te voltooi, en daar is hoop dat die waarheid uiteindelik aan die lig sal kom." Gustaf het 'n knop in sy keel gevoel. Hy het die digitale opnemer wat De Paul hom gegee het, aangeskakel en hardop voortgegaan om te lees. Gustaf Meyer het na weke in die IQ by die rehabilitasie-eenheid aangekom. Die aanvanklike diagnose, uitgevoer deur Alexander Visser, het 'n onvolledige regmergbesering in die limbale streek aangedui. Die prognose was versigtig optimisties, met intensiewe fisioterapie en toepaslike behandeling was daar verwagting van aansienlike gedeeltelike herstel oor 18-24 maande. In die eerste 2 maande het die pasiënt goed op die protokol gereageer. Hy het geleidelike toename in sensitiwiteit in die onderste ledemate en die eerste tekens van vrywillige beweging in die tone getoon, klassieke aanwysers van potensiële herstel in onvolledige regmergbeserings. Alles het verander met die koms van Marius Visagie. Hy is deur die pasiënt se stiefma, Christine van Rensburg, voorgestel as 'n bekende spesialis wat die saak sou oorneem. Onmiddellik het Visagie 'n volledige hersiening van die diagnose en die behandelingsplan beveel. Na nuwe ondersoeke het hy verklaar dat die besering veel ernstiger was as wat aanvanklik geëvalueer is, feitelik volledig met 'n pessimistiese prognose. Wat my gealarmeer het, was nie net die diagnostiese verskil nie, dit kan in medisyne gebeur, maar die radikale verandering in die behandelingsprotokol.
Die intensiewe fisioterapie is met die helfte verminder. Die neurale stimulasie oefeninge is vervang deur pynbestuur en gerief. En meer kommerwekkend, 'n kombinasie van medisyne is in dosisse bekend gestel wat my van die begin af oormatig gelyk het. Toe ek diskree die nuwe medikasieregime bevraagteken het, het Visagie beweer dat dit vooraanstaande behandeling was, gebaseer op onlangse Europese protokolle. Maar in 15 jaar as gespesialiseerde verpleegster het ek nog nooit daardie spesifieke kombinasie vir soortgelyke gevalle gesien nie. In die weke daarna het ek met groeiende kommer die agteruitgang van die pasiënt waargeneem. Die geestelike helderheid het sigbaar afgeneem. Bewing in die hande het verskyn as 'n verwagte neeweffek. Die mobiliteit wat na die voete begin terugkeer het heeltemal teruggeval. Ek het in die geheim die mediese literatuur oor die voorgeskrewe medisyne geraadpleeg. Ek het ontdek dat die skemerkelkie wat aan Gustaf Meyer toegedien is, in wese 'n kombinasie van kragtige kalmeermiddels, spierverslappers in hoë dosisse en opioïde was. Almal gekontraïndekeer vir langdurige gebruik en met neeweffekte wat presies die simptome insluit wat die pasiënt ontwikkel het. Na 3 maande van hierdie behandeling het die jong man wat kommunikatief en vasbeslote om te herstel aangekom het, in 'n skaduwee verander, verward, lusteloos, onbekwaam om komplekse gedagtes te artikuleer. En die mees ontstellende, heeltemal afhanklik van die medikasie. Gustaf het die leeswerk vir 'n oomblik onderbreek en gesluk. Annelie Smit het saggies sy skouer aangeraak ter stille ondersteuning, terwyl Sophia met nat oë toegekyk het. Ek het moed bymekaar geskraap en my kommer formeel aan Visagie voorgelê en 'n hersiening van die medikasieprotokol en die hervatting van intensiewe fisioterapie voorgestel. Sy antwoord was koud: "Verpleegster Coetzee, u funksie is om die voorgeskrewe behandeling toe te dien, nie om dit te bevraagteken nie. As u nie u professionele verpligtinge kan nakom nie, moet u dalk u posisie heroorweeg." Ek het nie opgegee nie. Ek het my kommer na die hoof van die neurologie departement geneem. Ek is meegedeel dat Visagie die gesag in die geval is, met volle vertroue van die familie. Die kommer is aangeteken, maar die protokol sal gehandhaaf word. Ek het toe die omvang van die probleem besef. Die familie, spesifiek die stiefma en die halfbroer, het blykbaar blindelings op Visagie vertrou. Of erger, hulle het doelbewus ooglopende tekens van agteruitgang geïgnoreer. Ek het besluit om die stiefma, Christine van Rensburg, direk te kontak. Ek het 'n privaat gesprek aangevra, waar ek delikaat my kommer oor die oormatige medikasie en die vermindering van fisioterapie uitgespreek het. Haar aanvanklike reaksie was van beleefde neerbuigendheid: "Ek verstaan u kommer, maar Visagie is een van die grootste spesialiste in die land. As hy bepaal dat dit die beste behandeling vir my stiefseun is, vertrou ons sy oordeel." Toe ek aandring en die duidelike tekens van regressie noem, het haar toon heeltemal verander. Met 'n koue glimlag het sy gesê: "Verpleegster Coetzee, Gustaf is onder die beste sorg wat geld kan koop. Sy welstand is ons absolute prioriteit. Ons waardeer u toewyding, maar onthou dat ongevraagde opinie selde welkom is, veral wanneer dit spesialiste weerspreek." Die volgende week is ek na 'n ander departement oorgeplaas, ver van die rehabilitasie-eenheid. 'n Maand later, onder beweringe van onprofessionele gedrag en inmenging in gevestigde mediese protokolle, is ek uit die hospitaal ontslaan. Ek het nie opgegee nie. Ek het probeer om die streeks mediese raad, die verpleegraad, selfs 'n staatsaanklaer te kontak. Oral het ek geslote deure gevind. Die invloed van die Meyer-familie en Marius Visagie het groter geblyk te wees as wat ek gedink het. Ek is effektief stilgemaak. In die daaropvolgende jare het ek die saak van ver af gevolg. Af en toe het ek nuus gesien oor die erfgenaam van die Meyer-groep, permanent ongeskik na ongeluk, altyd vergesel van kommentaar oor die toegewyde sorg van sy stiefma en die bevoegde leiding van sy halfbroer in die familie se sake. Intussen het ek my privaat ondersoek voortgesit. Ek het vroeëre verbindings tussen Christine van Rensburg en Marius Visagie ontdek. Hulle het aan dieselfde mediese fakulteit gestudeer, met 'n paar jaar verskil. Nog meer ontstellend het ek ontdek dat Visagie 'n saak vir ernstige mediese fout in die gesig gestaar het, net voordat hy die Meyer-saak oorgeneem het, 'n saak wat maande later misterieus gesluit is. Die onvermydelike gevolgtrekking vir my was dat Gustaf Meyer doelbewus in 'n toestand van ongeskiktheid gehou is deur onvanpaste medikasie en terapeutiese nalatigheid. Die motief, hoewel ek dit nie kan bewys nie, lyk duidelik: met hom buite aksie, neem die halfbroer beheer oor die maatskappye en die stiefma behou toegang tot die familie se fondse as wettige voog.
In 2022 het ek die diagnose ontvang wat alles sou verander, 'n aggressiewe gewas met 'n prognose van maande se lewe. Met my eie sterflikheid wat my in die gesig staar, het ek die finale besluit geneem om alles noukeurig te dokumenteer en my dogter Sophia, toe slegs 4 jaar oud, voor te berei om eendag die sending te voltooi wat ek nie kon nie, om die waarheid aan Gustav Meyer self te bring. Ek het haar van kleins af gebaretaal geleer, want Sophia is doofgebore. Ek het haar foto's van Gustav gewys, die plekke beskryf wat hy besoek het, die lewensbelangrike belangrikheid van die boodskap verduidelik. Moenie die medisyne neem nie, dan sal jy beter word. 'n Eenvoudige boodskap wat 'n kind kon memoriseer en oordra. Ek weet ek het 'n verskriklike las op my kleintjie geplaas. Maar ek kon nie die idee verdra om hierdie wêreld te verlaat met die wete dat 'n man in sy eie liggaam gevange gehou word deur gierigheid en boosheid nie. Sophia is my laaste hoop op geregtigheid. As u dit lees, Gustav, weet dat ek vir u geveg het toe ek kon. Die dokumente in hierdie boks bevat afskrifte van u oorspronklike ondersoeke, aantekeninge oor die medisyne wat toegedien is, my persoonlike rekords van u toestand voor en na die verandering van behandeling, en die navorsing wat ek gedoen het oor die langtermyn effekte van die medisyne wat u ontvang het. Ek hoop dit is nie te laat dat u 'n deel van u lewe herwin nie. En ek smeek u om my Sophia te beskerm. Sy het alles gewaag om die belofte aan 'n sterwende ma na te kom met hoop op finale geregtigheid. Lara Coetzee, verpleegster. Toe hy die leeswerk voltooi het, was die stilte in die klein kamer absoluut. Trane het vrylik oor Gustav se gesig gestroom, terwyl Annelie Smit haar mond met haar hande bedek het, geskok. Sophia het stil gebly, haar oë stip op Gustav gerig en gewag vir 'n reaksie. Jou ma was 'n heldin, Sophia, het Gustav uiteindelik gesê, sy stem verstik. 'n Ware heldin. Sophia het geknik, haar eie trane het stil weggeval. Op die klein blokkie het sy geskryf, mamma het altyd gesê meneer was goed. Dat hy nie verdien het wat hulle gedoen het nie. Gustav het die ander dokumente in die boks begin ondersoek. Daar was tientalle gedetailleerde aantekeninge oor sy aanvanklike behandeling, afskrifte van beeldtoetse met aantekeninge gemaak deur Lara, vergelykings tussen standaard behandelingsprotokolle vir soortgelyke beserings en die protokol wat op hom toegepas is, uitknipsels van mediese artikels oor die langtermyn effekte van die medisyne wat toegedien is. Een dokument in die besonder het sy aandag getrek, 'n bladsy met die hospitaal se stempel, wat handtekeninge van goedkeuring vir die verandering van die behandelingsprotokol getoon het. Onder die handtekeninge het die van Christine van Rensburg as wettige verantwoordelike uitgestaan, gedateer slegs 2 weke na die dood van sy pa. Sy het geen tyd gemors nie, het Gustav gemompel en 'n koue woede in sy bors voel groei. My pa was skaars weg en sy het my alreeds tot 'n chemiese gevangenis veroordeel. Meneer Gustav, Annelie Smit het saggies aan sy arm geraak. Dit word laat. Rikus kan enige oomblik by die woonstel opdaag. Hy het geknik en die dokumente versigtig in die boks teruggeplaas. Sophia, kan ek dit saamneem? Dit is baie belangrik om te bewys wat gebeur het. Die meisie het kragtig geknik. Sophia, het hy voortgegaan en die kind direk in die oë gekyk. Jy en jou ma het my gered. Ek sal nooit genoeg kan dankie sê vir wat julle gedoen het nie. Maar ek moet weet, is jy veilig hier? Sorg jou tannie goed vir jou. Sophia het gehuiwer en toe stadig geskryf, tannie Karen drink baie. Soms vergeet sy om kos te koop. Maar sy is my enigste familie nou. Gustav het sy hart vol saamtrek. Hierdie kind, wat alles gewaag het om 'n vreemdeling te help, het in toestande van nalatigheid geleef. Wil jy saam met my kom, het hy impulsief gevra. Om in 'n veilige plek te woon, met kos en behoorlike sorg. Sophia se oë het groot geword van verrassing en hoop. Sy het vinnig geskryf, possumismo. Ons kan haar nie nou neem, sonder wetlike magtiging nie, het Annelie Smit verstandig ingegryp. Dit sal as ontvoering beskou word. Maar ons kan 'n formele proses begin. Jy is reg. Gustav het Sophia se klein handjies vasgehou. Ek beloof ek sal vir jou terugkom. Ek sal eers my situasie oplos, en dan sal ek sorg dat jy 'n veilige huis het. Vertrou jy my? Sophia het geknik en glimlag het vir die eerste keer haar gesig verlig. Tot dan moet ek weet dat jy goed is. Annelie sal jou gereeld besoek, kos en wat jy ook al nodig het, bring. En jy het my foon, jy kan dit gebruik wanneer jy wil. Voordat hulle die huis verlaat het, het Sophia hulle tot by die deur vergesel en Gustav styf omhels voordat hulle vertrek het.
Hy het 'n vurige vasberadenheid in hom voel groei, nie net vir geregtigheid vir homself nie, maar ook vir daardie dapper kind wat soveel opgeoffer het om hom te red. Op pad terug na die woonstel het Gustav en Annelie Smit stil gebly en alles verwerk wat hulle ontdek het. Die blou boks, nou veilig versteek in 'n kompartement onder die rolstoel, het soos lood geweeg, nie net fisies nie, maar deur die gewig van die verwoestende waarhede wat dit bevat het. Wat sal ons nou doen, het Annelie Smit uiteindelik gevra. Nou, het Gustav geantwoord, sy stem ferm en vasbeslote, sal ons 'n teenaanval voorberei. Christine en Rikus glo dat ek onder hul beheer is, onbevoeg en onderdanig. Dit is hul swakpunt, hul arrogansie, hul sekerheid dat hulle my heeltemal gebreek het. Ons sal dit teen hulle gebruik. Toe hulle by die luukse gebou in die weste van die stad aankom, het die portier ingelig dat Rikus reeds daar was, na Gustav gevra en beloof het om later terug te keer. Perfek, het Gustav gemompel. Ons het tyd om ons voor te berei. In die woonstel het hulle die blou boks versigtig weggesteek in 'n geheime kompartement in die instapkas, 'n ruimte wat Gustav jare tevore laat bou het om vertroulike maatskappy-dokumente te bære en waarvan slegs hy die bestaan geken het. Annelie Smit het hom gehelp om terug te keer na die gesofistikeerde rolstoel, om die voorkoms van die ongeskikte Gustav aan te neem wat almal verwag het om te sien. Maar agter die oë wat nou die dwelm geïndiseerde lusteloosheid voorgegee het 'n vuur van vasberadenheid gebrand. Môre, het hy vir Annelie Smit gesê, begin ons die bedrog afbreek wat 7 jaar van my lewe gesteel het. En wanneer ons klaar is, sal ek nie net terug wees in beheer van wat my regmatig toekom nie, maar Sophia sal die huis en die familie hê wat sy verdien. Die interkom het gelei. Op die skerm het Rikus se gesig verskyn, glimlaggend met die valse broederlike bekommernis wat Gustav nou duidelik as 'n masker herken het. Laat hom opkom, het hy vir Annelie Smit gesê. Dit is tyd om ons eie vertoning te begin. 3 weke het verloop sedert die ontdekking van Lara Coetzee se blou boks. 3 weke van noukeurige beplanning, van verrassende fisiese vordering en van 'n vertoning wat die grootste akteurs waardig is. Gustav het voortgegaan om die rol van die onderdanige en verwarde invalide in die oë van sy familie te speel, terwyl hy in die geheim sy bevryding georkestreer het. Indrukwekkend, het Paul Andrade gemompel terwyl hy Gustav dopgehou het, hoe hy huiwerige tree tussen die parallelle stawe gee wat diskreet in een van die gastekamers geïnstalleer is, omskep in 'n geïmproviseerde fisioterapiekamer. U herstel is vinniger as enige voorspelling wat ek gemaak het. Gustav het geglimlag, gekonsentreer op die poging om sy bene te beweeg wat, na 7 jaar van onaktiwiteit, geleidelik hul funksies herleer het. Ek het ekstra motivering. Annelie Smit het geëmotioneerd toegekyk terwyl sy die elastiese bande verstel het wat met kragopleiding gehelp het. U het vandag 10 tree gegee. 3 meer as gister. Dit is nie net die afwesigheid van die onderdrukkende medisyne nie, het Paul verduidelik terwyl hy aantekeninge op sy klembord gemaak het. Die tipe onvolledige regmergbesering het een van die beste prognoses vir herstel. As u van die begin af die regte behandeling ontvang het. Dit help nie om nou daaraan te dink nie, het Gustav onderbreek en geweier om in die bitterheid van verlore tyd te duik. Die belangrikste is wat ons van nou af sal doen. In die afgelope weke is 'n noukeurige plan geformuleer. Martinus, nou 'n integrale deel van die herstelsameswering, het die prokureur Jan Swart, spesialis in mediese nalatigheid en korporatiewe misdade, gebring. In geheime vergaderings in die woonstel, toe Gustav veronderstel was om te rus en na sy gereelde konsultasies, het die groep hul strategie verfyn. Lara Coetzee se dokumente is buitengewoon gedetailleerd, het Jan Swart in hul eerste ontmoeting verduidelik, nadat hy die inhoud van die blou boks noukeurig ondersoek het. Gekombineer met u onlangse ondersoeke en Paul se getuienis, het ons 'n stewige saak nie net van mediese nalatigheid teen Marius Visagie nie, maar moontlik van 'n kriminele sameswering wat u stiefma en halfbroer betrek. Ek wil hulle heeltemal vernietig, het Gustav geantwoord. Die ingehoue woede het deurgeloop in sy gewoonlik beheerde stem. 7 jaar, Rian. 7 jaar van my lewe. En nie net dit nie, Lara Coetzee het haar werk, haar reputasie verloor deur my te probeer help. Sophia het sonder ma groot geword, in swak toestande. Daar is geen genoeg straf vir wat hulle gedoen het nie. Die prokureur het ernstig geknik. Ek verstaan u woede. Maar ons moet strategies wees. Oorhaastigheid nou kan die hele saak in gevaar stel. En so is die plan in noukeurig uitgewerkte fases gestruktureer.
Die eerste, reeds aan die gang, was Gustav se fisiese herstel, wat in die geheim uitgevoer is terwyl hy die fasade van ongeskiktheid gehandhaaf het. Die tweede fase het behels die wettige beveiliging van die dokumente en bewyse, insluitend opgeneemde getuienisse van De Paul en ander spesialiste oor die onvoldoendheid van die voorgeskrewe behandeling. Die derde fase, om Sophia se veiligheid en welstand te verseker, was reeds aan die gang. Annelie Smit het die meisie gereeld besoek en kos en ander voorrade gebring. Maatskaplike werker wat diskreet deur Martinus aangestel is, het die huislike situasie beoordeel en die nalatigheid van Tannie Karen gedokumenteer om 'n toekomstige bewaringsproses te ondersteun. Die vierde en mees deurslaggewende fase sou die direkte konfrontasie met die samesweerders wees. Daardie oggend het hulle juis die finale besonderhede van hierdie stadium bespreek. Alle regsreëlings is afgehandel, het Riaan Swart ingelig en dokumente in 'n leer georganiseer. Die beste neuroloë in die land het die mediese rekords ondersoek en skriftelik die verkeerde diagnose en die onvoldoende behandeling bevestig. Aanvanklike petisies is gereed om ingedien te word teen Marius Visagie en die hospitaal vir ernstige mediese nalatigheid. En wat van Christine Enriquez, het Gustav gevra en homself in die rolstoel verstel waarheen hy na die oefening teruggekeer het. Daar lê die delikaatste aspek, het die prokureur erken. Om kriminele sameswering te bewys, sal meer as mediese dokumente vereis. Ons het direkte bewyse nodig dat hulle van die onvoldoendheid van die behandeling geweet het en doelbewus toegelaat het dat dit voortgaan. Martinus, wat die gesprek van die venster af dopgehou het, het hom met 'n pynsende uitdrukking omgedraai. Wat as ons hulle kan laat erken? 'n Opgeneemde bekentenis sou onweerlegbare bewyse wees. Dit is onwaarskynlik dat hulle iets so ernstig sal erken, het Riaan Swart oorweeg. Tensy hulle glo dat daar geen gevolge is om dit te erken nie, het Gustav voltooi, 'n idee het duidelik gevorm. Tensy hulle dink dat ek op die rand van die einde is en wil spog met hul slimheid. 'n Swaar stilte het oor die kamer geval terwyl almal die implikasie verwerk het. Stel u voor. 'n Mediese noodgeval, het Paul bevraagteken, sigbaar ongemaklik. As dokter kan ek so iets nie onderskryf nie. Nie 'n mediese noodgeval nie, het Gustav verduidelik. 'n Konfrontasie. Om te onthul dat ek alles weet, maar op 'n manier wat my delirieus, verward laat lyk, onbekwaam om 'n werklike bedreiging te verteenwoordig. Die soort situasie waar arrogante mense hul waaksaamheid sou verslap, miskien self sou spog met hul vindingrykheid, en dink dat niemand my later sou glo nie. Stadig het die besonderhede van die plan vorm aangeneem. 'n Familievergadering sou belê word, oënskynlik om nuwe eksperimentele behandelings te bespreek. Marius Visagie sou as mediese konsultant genooi word. In die beheerde omgewing van Gustav se woonstel, toegerus met diskrete opnametoestelle wat deur spesialiste wat deur Martinus aangestel is, geïnstalleer is, sou die waarheid uitgelok word. Dit is riskant, het Riaan Swart gewaarsku. As hulle enige stryk vermoed, dit is 'n risiko wat ek bereid is om te neem, het Gustav ferm geantwoord. 7 jaar, Riaan. Ek sal nie nog 'n dag as hul slagoffer deurbring nie. Op die oggend van die dag wat vir die konfrontasie vasgestel is, het Gustav wakker geword met 'n vreemde gevoel van kalmte. Terwyl Annelie Smit hom gehelp het met sy oggendoefeninge, nou in staat om vir verskeie minute alleen te staan en kort tree met minimale ondersteuning te gee, het 'n diep sekerheid hom oorheers, ongeag die uitslag van die vergadering daardie aand, het sy lewe as gevangene geëindig. Nee, het Annelie Smit gevra terwyl sy die fisioterapie toerusting verstel het. Vreemd genoeg, nee, het hy geantwoord en gekonsentreer om sy gewig van een been na die ander oor te plaas. Ek voel asof ek nie net my liggaam nie, maar my hele identiteit herwin. Sophia het gister na jou gevra, het Annelie Smit glimlaggend opgemerk. Sy is angstig om te weet wanneer sy jou weer kan besoek. Die melding van die kind het Gustav se gesig verlig. In die afgelope dae het Sophia die woonstel 2 keer besoek, in die geheim deur Annelie Smit gebring toe Christine Enriquez besig was met bevestigde afsprake. Die verbinding tussen hulle het vinnig verdiep, en stil vriendskap gebaseer op wederwysige respek en gedeelde ervarings van verlies en hoop. Binnekort, het Gustav beloof. Baie binnekort sal sy nooit weer oor iets in die lewe hoef te bekommer nie. Die res van die dag het in finale voorbereidings verloop. Tegnisi wat deur Riaan Swart aanbeveel is, het diskreet hoë-definisie opnametoerusting op strategiese punte in die sitkamer geïnstalleer, klein genoeg om onopgemerk te bly, maar kragtig genoeg om elke woord vas te lê.
Martinez het die logistiek gekoördineer en verseker dat almal wat by die operasie betrokke was, korrek geposisioneer was. Terpaal sou in die gebou bly in 'n naburige woonstel gereed om in te gryp indien nodig. Die prokureur Jan Swart sou in 'n motor in die parkeerterrein wag en die opnames intyds monitor. Om 7 uur die aand was alles voorberei. Gustav het teruggekeer na sy gesofistikeerde rolstoel en die effens gekromde houding en va-uitdrukking aangeneem wat sy invalide persona gekenmerk het. Annelie Smit het die vals medisyne kapsules identies aan die oorspronklikes, maar wat slegs onskadelike stowwe bevat, op die gewone skinkbord gerangskik. Die interkom het presies om 19:30 gelei. Christine Enriquez het saam aangekom, albei elegant geklee, soos vir 'n daaropvolgende sosiale geleentheid. Gustav, liewe Christine het nader gekom en hom op die wang gesoen met haar gewone teatrale vertoon van toegeneendheid. Hoe voel jy vanaand? Moeg, het hy doelbewus die woorde gesleep. Maar angstig om te hoor van hierdie nuwe behandeling. Riquez het sy broer dopgehou met die evaluerende blik wat Gustav nou duidelik as waaksaamheid, nie bekommernis nie, herken het. Marius Visagie behoort enige oomblik te arriveer. Hy het nogal belang gestel toe ek die moontlikheid van eksperimentele terapieë genoem het. 10 minute later het die dokter aangekom, lank, onberispelik geklee, met die lig van gekultiveerde gesag wat altyd die familielede van pasiënte geïntimideer het. Gustav het hom met nuwe oë dopgehou en nie meer die gerespekteerde spesialis gesien nie, maar die misdadiger in 'n mediese jas wat jare van sy lewe gesteel het. Meneer Meyer, Marius Visagie het hom formeel gegroet en sy hand kortliks geskud. Die stiefma het u belangstelling in die bespreking van nuwe terapeutiese benaderings genoem. Ja, het Gustav geantwoord en die fasade van geestelike verwarring gehandhaaf. Ek het gehoor van behandelings in Europa. Vir gevalle soos myne. Wel, ons sal die moontlikhede bespreek, het die dokter kalm geantwoord. Alhoewel ek moet waarsku dat baie van hierdie eksperimentele terapieë valse hoop skep. Die toestand, soos ek die familie konsekwent verduidelik het, is wesenlik permanent. Christine het ernstig geknik en 'n hand op Gustav se skouer geplaas. Ons wil net nie nalat om alle opsies vir die gerief te ondersoek nie, liewe. Annelie het Riquez geroep, bring asseblief die Skotse wyskei uit die kantoor. Ek dink ons almal sal 'n drankie kan geniet terwyl ons gesels. Die verpleegster het diskreet uitgegaan, soos ooreengekom in die plan. Dit was die sein dat die opname op al die verborgde toestelle moes begin. Vir 15 minute het die gesprek oppervlakkig gevloei, besprekings oor mediese vooruitgang, kommentaar oor die weer, nuus van die familie se sake. Gustav het sy rol perfek vertolk, af en toe die draad van die gesprek verloor, bewing in sy hande getoon, en die beeld van ongeskiktheid versterk wat hulle al soveel jare van hom verwag het. Toe Annelie Smit met die drankies teruggekeer het en weer na die kombuis gegaan het, het Gustav besluit dat dit tyd was om die ware konfrontasie te begin. Marius Visagie het hy begin doelbewus huiwerig. Ek het die afgelope tyd vreemde drome gehad. Die dokter het sy wenkbroue gelig, professioneel geïnteresseerd. Watter soort drome, meneer Meyer? Drome waar ek kan loop, het Gustav voortgegaan en aandagtig op die reaksies gelet. Waar ek nooit in hierdie stoel hoef te wees nie. Waar my oorspronklike ondersoeke getoon het dat ek kon herstel, maar iemand my behandeling verander het. 'n gespanne stilte het oor die kamer geval. Christine Enriquez het vinnige blikke uitgeruil, terwyl Marius Visagie sy uitdrukking neutraal gehou het. Neeweffekte van die medisyne kan lewendige drome insluit, het die dokter kalm geantwoord. Niks om oor te bekommer nie. En wat as dit nie drome was nie, het Gustav volgehou en 'n bietjie meer helderheid in sy blik laat deurskemer. En wat as ek iets ontdek het? Christine het vorentoe geleun, haar glimlag gevries. Ontdek wat, liewe? Maak jy sin? 'n Verpleegster het Gustav voortgegaan en opgemerk hoe die 3 onmiddellik gespanne geraak het. 'n Verpleegster wat in die begin vir my gesorg het. Lara iets. Sy het probeer sê my behandeling was verkeerd. Marius Visagie het sy glas versigtig op die tafel gesit. Meneer Meyer, dit is duidelik dat hierdie drome u ontstel het. Miskien moet ons die medikasie aanpas. Waarom het u my medisyne gegee wat my 7 jaar lank verdoof het, het Gustav onderbreek en die pretensie van verwarring gedeeltelik laat vaar. Waarom het u 'n volledige besering gediagnoseer toe dit gedeeltelik was? Waarom het u my fisioterapie verminder toe ek tekens van herstel getoon het? Riquez het abrupt opgestaan.
Gustav, jy is duidelik nie goed nie. Annelie, kom asseblief hierheen. Ek dink my broer het nou sy medikasie nodig. Ek het geen medikasie nodig nie, het Gustav uitgeroep en opregte woede in sy stem ingespuit. Ek het antwoorde nodig. 7 jaar, Rikus. 7 jaar in hierdie stoel, toe ek ten minste 'n deel van my mobiliteit kon herwin het. Christine het nader gekom, haar gesig 'n masker van moederlike bekommernis. Liewe, jy is verward. Dit gebeur soms, onthou jy. Marius Visagie het verduidelik dat die toestand hierdie episodes van agitasie veroorsaak. Ek is nie verward nie, het Gustav aangedring en sy stem verhef. Ek het bewyse. Dokumente. Verpleegster Lara Kutsie het alles gebeure voordat sy gesterf het. Die melding van die volle naam het sigbare reaksies by die 3 veroorsaak. Marius Visagie het effens bleek geword, terwyl Christine en Rikus alarmblikke uitgeruil het. Lara Kutsie was 'n problematiese werknemer wat weens onbevoegdheid ontslaan is, het Marius Visagie verklaar, sy professionele stem nou met irritasie gekleur. Enige bewering van haar sou heeltemal ongegrond wees. Sy het afskrifte van my oorspronklike ondersoeke gehou, het Gustav voortgegaan en die druk verhoog. Aantekeninge oor hoe u my diagnose verander het. Vergelykings tussen die standaardbehandeling en die dwelmskemerkelkie wat u my voorgeskryf het. Dit is alles gedokumenteer. Dit is absurd, het Rikus ingegryp, sy neerbuigende toon het sy senuweeagtigheid skaars verberg. Gustav, jy kan skaars vir 10 opeenvolgende minute konsentreer. Hoe kon jy hierdie vermeende dokumente gevind het of dit verstaan het? Haar dogter het Gustav onthul en die skok op hul gesigte waargeneem. Die doofstom meisie in die restaurant. Dit was Lara se dogter. Sy het die belofte nagekom wat aan haar sterwende ma gemaak is, om my te vind en te waarsku oor die medisyne. Die stilte wat gevolg het, was oorverdowend. Christine het eers herstel en 'n ongelowige lag geforseer. Dit is so tragies, het sy gesê en haar na Marius Visagie gedraai. Die hallusinasies word erger. Miskien moet ons tydelike hospitalisasie oorweeg. Ek hallusineer nie, het Gustav geskree en sy vuis op die armleuning van die stoel geslaan. Ek het amper 'n maand gelede opgehou om die medisyne te neem. My gedagtes is vir die eerste keer in 7 jaar helder. Hierdie openbaring het presies die reaksie veroorsaak wat hy verwag het, absolute skok op die gesigte van die 3 samesweerders. Marius Visagie se professionele masker het vir 'n oomblik geval en opregte alarm geopenbaar. Dit is uiters gevaarlik, het die dokter verklaar en sy kalmte herwin. Om medikasie soos isen skielik te staak, kan psigose, hallusinasies, selfs stuiptrekkings veroorsaak. Wat ons nou aanskou, is die